Goeiemiddag. Uh, my naam koort Jordan. Ek groet julle vandag in die naam van alle name Koning Jesus Christus. Ek prys die Here Natuure vir die wonderlike voorreg om vandag die woord die brood uit die oondheid van my hart uit op die tafel neer te kan sit vir hele te kan bring vandag. Dis ook my gebed vandag in Jesus Christus naam dat die Here my my tong sal knoop, my gedagtes sal verhelder, die woord op my tong sal lê. Natuurlik die praat wat deur my sal doen sodat die Here bo alles daardeur verheerlik sal word. Dis ook my gebed vandag dat die saad wat ek nou na jou toe bring dat die wat elke saadkorrel wat in die hart van die mense val dat die Here dit sal behoed en bewaar, kunsmis en water sal gooi en die lande sal inoes as die saad ryp is. Ek bid dit natuurlik ook in die naam bo alle name Koning Jesus Christus. My liewe broers en susters, ek kom vandag na Here toe na week van ons weet hoe dit gegaan verlede week in Suid-Afrika. Ehm um, ons het gesien hoe meneer Julius Mleme aangaan wat in die hof gebeur het in Randburg in 'n uh, outomaties hy toespraak wat hy gehou het na uh na hy in die hof verskyn het. En dan natuurlik die platante uittarting en bespotting en vervloeking en wat ons uitgetart en uitgeterg word en wat hy op nasionale TV sê dat hy geen nie om dat daar 'n burgeroorlog in Suid-Afrika gebeur tussen wit brein en swart nie dat dit domme planie. Verstaan jy as dit as dit op sy pad kom, dan vat hy dit so aan en hy dit hy het geslaap die heem gekom, maar dat hy nie bang is daarvoor nie. En ek kom vandag opnuut na julle toe. Die Here het baie sterk vandag hierdie woord op my hart gelê. Ek wil vir julle sê, ehm um, ons weet wat Vrydag in Senekal gebeur het. En eh uh, ek kan vandag vir julle sê, ek het na die toespraak gekyk wat meneer Julius Malema gepraat het na daai hol verskynings. Uh, wat hy met sy mense in Seneka gepraat het en dis absoluut skokkend en onaanvaarbaar die manier hoe hy allerlei leuns en haat en wraak en onvergewensgesindheid oor hierdie land uitspoeg. Ek wil vandag vir julle sê ek was Vrydag en veral Saterdag nie op 'n lekker plekkie, maar ek het Saterdag aand in my bed kom lê hier by 11:00 se kant die aand. En weet julle wat nee, hier teen 2:30 dus ek waakheid wakker en weet julle dis asof die Here my vol gepomp het met woord met wysheid om hierdie saak hierdie woord vandag na die tafel toe te bring en ek wil vandag vir julle sê ons weet dat daar baie oneenigheid is dis 'n witbrein en swart in ons land ons kan die politieke klimaat sien maar ons kan ook sien hoe hoe sekere mense hulle self op troonstoele plaas leierskap vat en voorwolsstap en dan die Here hulle nooit opgeroep en ek wil vandag vir julle sê dat Ja, ek kan ook sien dat daar baie mense sleg gesê word en verneder word en bespot word en dat dit nou 'n klomp moddergooiery en klipgooiery na mekaar is, maar ek wil vandag vir julle sê die oorwinnaar van Vrydag van Senecaal wat die Here is, dis was gebed. Baie Christene het ingetree. Um, ek kan vandag vir julle sê baie baie mense uh, vir ons land gebid en ook vir Senekal en laat die Here kragtig sal toetree en intree daar en ons kon dit sien. Verstaan jy, daar was outomaties soveel verwarring en soveel soveel verwarring wat ingetree het dat, dat dat ons kon sien die hand van God was teenwoordig daar en ons weet die woord sê ook, die Bybel praat hart en duidelik, niemand sal iets op aarde kan doen as dit nie uit die hemel uit aan hom gegee is nie. En dis die waarheid of dit geestelik of so vleeslik. God het die septer in die hand. Hy sit op die troonstoel en wat hy besluit staan vas. Dat ek vandag vir julle sê as die Here praat, dan se die hemelligome hier buitekant. Ek wil vandag vir julle sê dat ehm um, ek het ek het ek het 2 uur 3 uur opgestaan 'n uh, Sondagoggend en ek het begin met my voorbereiding juis omdat ek baie baie rustig wees, uh, was. Was in 'n uh, baie werk ingesit baie geleëste wat die Here op my hart lê en outomaties het ek ook vandag bring ek hierdie Hierdie leerstelling na julle toe, maar ek gaan ook hart en duidelik praat en ek gaan uh die man by die naam noem juis omdat ons weet hoe word ons platlant uitgetart te bespotting geterg en van 'n grap gemaak. Hoe word ons vir alles in hierdie land wat verkeerd gaan, word ons mos nou sleg gesê en uh almal, alle wit mense word onder dieselfde kamp geskeer en outomaties uh, gaan ek ook vandag baie baie belangrik ee vleeslik praat. Ek gaan soos die gewone mens praat wit breine swartie buite ek gaan vleeslik optree ek gaan wêrelds optree en my sê sê volgens vlees as ek deur my oë na die wêreld kyk en outomaties as ek klaar is gaan ek hierdie hele situasie omdraai in gees en ek gaan vandag vir julle die resep bring van oorwinning in ons land baie baie belangrik. Ek is opgewonde vir wat God in hierdie land gaan doen, maar dit is ieder en elkeen se keuse om te besluit of ons hierdie pad gaan stap. Uh, ek wil vandag vir julle sê dat um, ja, ek gaan vandag hart en duidelik praat met almal witbrein en swart, maar baie belangrik, almal van julle wat natuurlik hemel toe wil gaan, wat wat graag hemel toe wil gaan. Ek gaan vandag vleeslik en geeslik praat soos ek nou genoem het vir almal Vir almal wat vandag na hierdie boodskap luister, is daar 'n baie baie sterk en duidelike boodskap wat weer te my hart, ek gaan jou moontlik jou moontlik gaan jy nie hou van wat ek vandag sê nie. Maar hierdie is een van vele leerstellings wat die Here op my hart gelê het wat gaan kom en natuurlik bespreek word definitief. My liewe broer en suster, as ons kyk nou wat by die Randburghof gebeur het die manier die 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 dit wat gesê is daardie manier hoe daar opgetree word en die manier wat daar so gemaklik deur Julius Malema en sy span en sy, sy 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 politieke party burgersoorlog geskrewe word in Jy jy word jy sien al hierdie ongeregtigheid wat in ons land aangaan. Ek bedoel hy kan op troonstoele staan, hy allerhande haat en wraak sê en maak wat hy wil en hy kom absoluut niks oor nie. Nou ek wil vandag vir julle sê ons sien hoe word ons uitgetart. Ons wit mense wat hy hou mos daarvan om kleer by alles te voeg. Ek sien hoe word ons uitgelok. Ek sien hoe word ons veralgemeen alle wit is onder een kamp geskeur. Ons sien hoe word mense aangehits. En ons sien ook die ongeregtigheid, die menseregtekommissie wat vals is volgens my, wat deel van die probleme is omdat hulle soveel keer kan mense klagtes indien en hulle doen absoluut niks daaroor nie. Dit is dit, dit is ongeregtigheid seef hier en eindelik op die einde van die dag die mense regte kommissie deel van die probleme in hierdie land. Hulle kom dit nie agteen, daar's rasisme, natuurlik net van een kant af, dis net een groep bevolkingsgroep en dis die wit mense wat rassiste kan wees. En natuurlik dink hierdie Julius Malema hy is God. Ons sien hoe nou staan op die troon en dit is net fotos en kameras en almal moet hom ver afgod. Hy dink hy is God. En dit is kielde boer en kielde farmer en so word 'n mens uitgetart en bespot as dit nie hy is nie, as dit sy navolgers En ek wil vandag vir julle sê ons sit in 'n land met 'n onregverdige regstelsel. Landswette geld uh, net vir een groep in hierdie land en baie baie mense staan vir ongeregtigheid. Ek wil vandag vir julle sê die woord sê dat ons moet onpartydig wees. Baie van baie van ons wat baie van ons selfs ons regering is partydig en opsettelik en asprus. En um, ek wil vandag vir julle sê die Here weet wat in jou hart aangaan of jy witbrein of swart is. Die Here weet wat jy binnekant jou hart dink en wat jy praat en hoe jy jouself vir lekker en ander mense se val. En die woord sê moenie na ander mens doen wat jy nie aan jouself gedoen wil hê nie. Ek wil vandag vir julle sê ek wil vandag gesels geestelik en vleeslik, maar natuurlik wil ek gesels wat op my hart lê. My liewe broer en suster dit is hartenduelik. Ons is nie op 'n goeie plek nie. Witbrein en swart in hierdie land, maar vir al die wit is. Ek wil vandag vir julle sê ek kyk na die televisie Vrydag en ek sien hoe staan wit bevolkings van my bevolkingslandsgenote wat daar staan en hulle is daar om dat hulle omgejaar. Dit is ook daar om dat hulle nie uh uh toelaat dat dat mense so Julius Malema ons bly sleg sê, verneder bespot. Ons hoef nie weg te kruip vir niks en niemand nie. Maar ek sien ook in die oë van baie van my landgenote, mybels volkingsgroep, hoe staan hulle daar? En hulle is leierloos en hulle is magteloos en hulle sien hoe hoe die hoe hoe ongeregtigheid in hierdie land seef vir. Dan voel 'n mens magteloos. En ek wil vandag veel sê, ek het dit in die oë van baie mense gesien wat ek dopgehou het op TV. Ek het soveel verskillende menings gesien. As ons net kyk onder die wit bevolkingsgroep, hoeveel verskillende leiers daar voor staan, hoeveel verskillende uh, opinies is daar, hoeveel verskillende Leerstellings van die Bybel is daar, hoeveel dwaalleerstellings is daar en hoeveel sekere politieke partye en instansies en praktyke daar is om natuurlik punte in te boesem en ehm um, verstaan jy wat hulle self beter ag as ander en outomaties het ons eintlik die hele fokus op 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 Brenden semoor totaal en al verloor. Dit het, het op die ouene van die dag rasse, rasse 'n 'n opstoping geword of op en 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 mes kosien. Hoetself wat ek agtergekom het as 'n mens luister wat op sosiale netwerke gespreek op radio's en op televisies en die verskillende nuusnetwerke, dit is asof Dit klink snaak, maar dit dit is asof hulle hulle self verlekker. Het, dit is asof hulle konfrontasie gesoek het. Dit is asof hulle bloed soek. Dit is asof hulle dit goed praat en of hulle emosies tussen wit brein en swart mense wil aanwakker. Dis die gevoel wat ek gekry het terwyl ek gekyk het na wat op die nuus aangaan. Nou ek wil vandag vir julle sê ons mense is baie baie blind en doof. Ek wil vir jou sê daar was tye wat te kyk nou byvoorbeeld die wit mense dan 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 voel ou half skaam jy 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 kan nie glo dat party mense so belaglik optree nie maar op 'n ouene van die dag doen hulle dit omdat hulle omgee omdat hulle standpunt wil inneem inneem maar op 'n kant het ek wil ek vandag onder jou fokus bring dat daar baie skynigeheid is aan die een kant wil ons Here Here skree aan die ander kant het ons moord en haat in ons harte en ons is bereid om wapens op te neem om mense dood te skiet ek wil vandag vir jou sê jy kan nie Here Here skree aan die ander kant en haat spreek en wil moord pleeg aan die ander kant nie en ek gaan natuurlik dit wat op die tafel sit vandag dis hoe die Here dit wil hê moet ek natuurlik met woord uit die Bybel uit staaf en bevestig so ek wil jou uitnooi of jy 'n lekker koppie koffie om te maak 'n lekker koppie tee of gooi vir jou koerant En luister vandag, luister vandag wat die Here op my hart het. Jy sien my nie op video nie. Ek praat op voice note want dit gaan nie oor Koort Jordani, dit gaan oor die woord wat uit my hart uitkom. Dit gaan alles oor die Here. Dit gaan nie oor Koort se opinie, jou opinie, Satan se opinie, die EFF se opinie, wie jy ook al is. Dit gaan nie oor julle nie, dit gaan nie oor ons nie. Dit gaan alles oor een woord en dit is wat die Heilige Gees op my hart gelê het om vandag op hierdie tafel te sit. Dis 'n baie belangrike woord wat ek bring. Dit is seker een van die mees belangrikste woorde ek kan bring, maar my raad vandag aan jou is maak spasie vir hierdie woord. Sit jou selffone af, maak tyd vir jouself en luister hierdie voice note van die begin tot die einde. Want toe soos die Here dit op my hart gelê het, het ek notas gemaak op die rekenaar en ek gaan seker maak ek elke punt wat die Here op my hart kom lê, gaan ek vandag vir jou op die tafel sit. En ek wil hê jy moet self ondersoek doen, tekenbord toe gaan en jy moet kyk waar staan jou sake met die Here Jesus Christus. Verstaan jy? Hoe hoe lyk jou die pad wat jy stap saam met jou kerk. Verstaai, kry jy die egte suiwer evangelie, die kos van die van die woord van God in jou kerk? Verstaai of, of of is hulle party dan? Verstaai kies hulle kant as hulle 'n wit kerk of 'n brein kerk of 'n swart kerk of as hulle kyk hulle deur mense o of kyk hulle deur God se oë na hierdie wêreld. Dit is hoekom baie belangrik dit wat ek uit my mond uitspreek, moet ek outomaties ook op die tafel neersit. En natuurlik gaan ons vandag ook ons sê, ek bedoel Julius Malema kan praat op 'n verhoog en spreek en praat net wat hy wil. Hy kom absoluut niks oor nie. Ons moet die stil saan en ons moet die oue op die wange vat die hele tyd. Jy weet julle wat? As julle julle hoor hierdie voice note vandag, julle hierdie voice note hoor, weet ek dit 100% toestemming van die Heilige Gees om hierdie woord te plaas voor ek 'n brief uitstuur, voor ek 'n voice note uitstuur, waar daar gebid daar word gestaaf en bevestig sodat daar vrug en seën op hierdie woord moet weet dat dit sal uitbeweeg dat dit die harte van mense sal aanraak. Dit gaan nie oor koortjie, dit gaan glad nie oor koort Jordanie. Ek is net die Here het my opgeroep en dit wat ek doen en ek sit dit wat die Here op my hart gelê het, sit ek vandag op die tafel neer. My lieve broer, suster, ons sit met baie skyn heiligheid agter baksheid. Ek sien hoe blind en doof is baie van ons mense, onder wit brein en swart en Hoe belaglik mense teenoor mekaar is en hoe misleie hulle is en veral nou wat hulle onder mekaar mekaar met klippe en klon te gooi omdat die ene groter leier as die ander een is en nou seë hulle mekaar sleg en op die einde van die dag dit wat in Seneca gebeur het die Here het dit bewerkstellig dat daar nie kontak as en daarvoor was ons die Here ewig ewig daar paar was as dit daar omplof het kon dit baie baie lelik geraak het in die res van hierdie land en ek weet baie van my medebroers en susters het gebid vir hulle dat die Here sal intree en al is dit partytjie dat daar hoe kan ek sê 'n gees van verwarring kom onder sekere leiers en omdat hulle planne wat hulle beplan het nie uitgewerk het soos hulle moet nie wil ek vandag vir julle sê vergewe mekaar spreek mekaar vry stop daarmee om mekaar sleg te sê en aanval dat dit die wil van God is Bybelang niemand sal iets op aarde kan doen as dit nie uit die hemel uit aan hom of haar gees nie baie baie belangrik jy moet jou opdrag van die Here af ontvang dan sal daar outomaties vrug en seën op jou lewe wees maak nie saak of in wit brein of swart is nie jy weet aan die een kant luister ons na wit mense dan noem hulle die swart mense terroriste en dan luister jy weer na Julius Malema dan noem hy die wit mense terroriste en ek wou kyk Ons weet dat as dit nou een ding is wat hy kan doen, is dit opstook en hy kan praat en hy ons ons weet as ons kyk na sy hart, dit die woord sê wat die hart van vol is loop die mond van oor en ons sien hoe bor om daai borrel, daai leuns en haat en wraak en onvergeefonvergewensindheid het hierdie man se hart uit. Maar vandag gaan hy kom identifiseer. Ons gaan nou openbaar maak vir wie hy werklik is. Maar ons gaan nou eers deur vele vleeselike oë, gaan ons bietjie na die wêreld kyk, 'n bietjie praat en ons gaan ook nou bietjie na onsself kyk, voor ons bietjie na ander mense kyk. Baie baie belangrik. As ons kyk Daar is slag van bloedrivier, die gelofte wat jaar in en jaar uit kom ons mense soos een groot swerm mense bymekaar en daar word allerhande beloftes en ete gemaak op die slag van bloedrivier. Ek wil vandag vir julle sê, gaan doen self ondersoek in julle Bybel. Die Here sê jy mag nie eet of 'n belofte maak dat jou ja jou ja wees en jou nee jou nee. Alles meer as dit kom van die bose baie baie belangrik nie jy weet of ek weet hoe lyk like die dag van môre nie vertel jy dit is outomaties God is in beheer al ons 37 hierre sê die Here hy doen niks nie voor hy dit aan sy dienaars, sy profete, sy gesaafdes bekend gemaak het en dis hoekom die Here vir jou sê jy mag nie eet of 'n belofte maak nie want jy weet nie hoe lyk like die dag van môre nie en ongelukkig baie van ons mense is dwaas en ons bly mekaar bind deur ons allerlei beloftes en allerlei ete afswoer en ons weet nie waarvan ons praat nie absoluut nie. En dis hoekom dit wat ek sê natuurlik moet jy kan met die woord van God staaf en bevestig. Die Here waarskei hulle ook. En ek wil ook vir julle sê julle is baie welkom. Doen julleself die guns en gaan kyk op staan op videos op die YouTube kanaal, selfs op staan op videos se Facebook bladsy, dit is selfs op WhatsApp beskikbaar die my leerstelling oor die slag van Bloedrivier. Daar sê jy jy 100% sien hoe die Here my geleer het om deur sy oë na die slag van Bloedrivier te kyk en nie volgens mense se deur mense se en die baie baie belangrik. Ek wil vandag vir julle sê as ons kyk na al hierdie plaasmoord optogte, my liewe broers en susters, ek kom vandag op nuut en by God is moord moord. Maak nie saak waar as jy vermoor nie, maar as ons fokus op plaasmoorde wil ek vandag vir julle sê, daar's al baie in die strate op en af gespring en galop en die hele wêreld plat gestap en borde rond geswaai en waar het dit julle almal gebring? Absoluut nêrens nie absoluut naderstens omdat jy julle vertroue op jouself en op ander mense, op ander politieke partye en leiers en ikone plaas, selfs 'n ander president en alle regerings oorsee bawe en God en dit is waar julle probleme natuurlik 100% lê. Maar ons kom nou daarby. Ek wil vandag vir julle sê, ek hoor ook baie stories. Ek hoor voetjies wat fluit, wat mense by mekaar staan. Mense wil hande vat, hulle wil nou gaan vir selfbeskikking. Ek sê vandag vir julle dat selfbeskikking kom nie van God af nie. Jesus Christus het juist aarde toe gekom vir siekes en die sondar. Ek bedoel Jesus Christus het nie gaan wegkruip vir die sondars nie. Jesus Christus het nie gaan eenkant bly in 'n muur om hom bou en wegkruip vir die sondars nie. Hy het juist gekom vir die siekes en die sondars en ek sê vandag vir jou, dit is nie wat God verwag nie. Ons is dan boodskappers van die Here. As jy dan die Heilige Gees het en jy hoor God se stem, die Woord sê my skape sal die herder se stem hoor, moet jy mos diensbaar en breekbaar wees om mense nou Jesus Christus toe te, te te lei en hulle natuurlik disippels te maak van God en God se koninkryk en baie belangrikal word jy opstandig al rebelleer jy vanoggend te dit wat ek sê is dit baie baie belangrik al hoe jy gaan weet of dit wat uit my mond uitkom van God afkom is wanneer jy met die stem van die Heilige Gees kan praat en jy kan met God in jou hart kan jy met God 'n verhouding hê jy sal jy absoluut besef en ek sê van daar af jy so waar's waar God in die hemel is dit is nie die rigting daar's nie vrug en seën op daai rigting nie omdat dit mensgemaak is mens besluit dis God het nie daai opdrag gegee nie en outomaties probeer jy self julle vertrou in jouself stel om automaties weg te kom van die goddeloses en die sondaars af en outomaties die foobe wat wat Jesus Christus vir jou kom wys dat die seun van God, die Messias, Immanuel God by ons, sy voorbeeld aan julle, hy dan juis gekom vir die siekes en die sondaars. So jy dra jou rug en jy besluit wie gaan hemel toe wees, wie is goed vir jou, genoeg vir die hemel en wie nie. Jy jy, jy maak die oordeel, straffe, vergelding. Verstaan jy wil God se werk doen en dit is waar die groot probleem lê. En dit outomaties, dit wat ek sê, kan jy kan natuurlik ook met die woord van God, met die stem van God gaan staaf en bevestig. Nou, hy's baie baie dwaal leer. Hy's baie baie misleiding hier buite en alles waar dit vandaan kom is omdat mense hulle self in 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 die geestelike beroep van God opgeroep het en God het hulle nooit geroep. Hulle het hulle self in daai posisies geplaas. Mense wat wat hulle self oproep en die Here het hulle self het hulle nooit opgeroep en outomaties ook leierskap, verstaan jy mense maak mense stel hulle eie leiers aan, hulle hardloop aan 'n pol het agter politieke partye nadat hulle nooit vir God gevra vir watter politiek moet ek watter politieke party moet ek stem, Here? Is daar 'n geestelike leier wat U na verheerlik wat ons kan wat ons kan wat ons kan gaan stem met daai politieke party ondersteun? Nee, verstaan jy ons mense doen dit. Ons stem vir 'n persoon dat hy dieselfde velkleur as jy het en omdat hy dieselfde taal praat as wat jy het en dit is waar baie van ons sogenaamde Christene totaal en al verloor. Nou baie baie belangrik false leiers politieke partye en die konne ons weet dit is dis wonderlik om te sien as jy deur God se oë kyk hoeveel mense wêreldsoptre hulle self oproep hulle self almal is nou leiers en almal wil voorstap en ek kan vandag vir jou sê as een blinde ander blinde lei val albei in die gat en dit is die keuse wat jy as mens maak of jy 'n Christen is of nie as jy 'n keuse maak om agter mense aan te hanker en jy dit nie gestaaf en bevestig met die stem van die Heilige Gees of jy op die regte pad is nie dan gaan jy heel moontlik in 'n gat val en outomaties gaan dit heel moeilik te laat wees as jy natuurlik in in 'n gomors ingelei word in 'n gat ingelei word natuurlik en wat sat aan jou tot 'n val bring maar outomaties ek wou vandag vir julle sê om terug te beweeg na Julius Malema toe as ons sien die tye van van Eugene Terblaas ek ek kan onthou nog op die televisie hoe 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 hoe, hoe Julius Malema en hulle al sy navolgers in daai moeilike tyd wat Eugene vermoer is vlenters gekap is hoe hulle mense uitgetart hoe het hulle ons bespot en uitgelag en hulle self vir lekker en dit wat gebeur het en selfs in daai moeilike tye vir die gesinie familie self vir ons as bevolkingsgroep het hulle geen respek vir ons gehard teen. So wat ek probeer vir julle sê is dat hierdie uittarting van Julius Malema kom ons nou al 'n lang pad saam en ons weet hy was eers ANC jeugleier en outomaties toe hy daar wegtrek het het hy weer 'n ander vendetta wat hy se eie politieke party. Maar weet jy wat outomaties Het hy het nog altyd 'n probleem met wit mense gehad en ja, sy klere het totaal en al uitgestraf vir almal om te sien. Maar ja, outomaties moet jy hom kyk in vlees en dan natuurlik ook kyk die manier hoe hy opereer. Die EFF, ehm um, Julius Malema en sy span, eh uh, sy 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 EFF politieke party bou natuurlik op ANC se foute. Ons sien dat daar waar ANC foute maak, daar is hy natuurlik om dit uit te byt en politieke punte op so 'n manier te verkry en dan natuurlik baie belangrik Julius Malema en nog baie ander politieke leiers. Ons weet daai leier Adile van uh, Blackland First Land. Ons weet nie net Julius Malema self hy ook. Hoe gebruik hulle die wit man in apartheid om op ander te trap om bo uit te kom vertooi en en ja op die oomblik is ons leier leierloos en ons is mislei. Ons het nie leiers in hierdie land nie. Ek sê dit met baie baie respek. Ek wil dit weer sê, ons het nie leiers in hierdie land wat met wysheid praat en optree nie. Hulle praat van ons mense, my mense, jou mense terwyl ons God wat hemel en aarde geskaap het, wat op die troon ту sit, alles en almal geskaap het. Hierdie is alles tekens van slegte leierskap onder ons mense en selfs onder wit, grys en swart mense. Ons sit as wit bevolkingsgroep met die rug teen die muur. Verlang verlang in ons in ons in ons bestaan in Suid-Afrika is Julius Malema baas oor ons. Hy verneder ons, hy bespot ons en dit is asof ons sit met 'n mond vol tande en ons het nie antwoorde om om op te staan in die regte rigtings nie. Daar's 'n doener rede hoekom hy hoekom hy ons so verneder en bespot. En ek kan vandag vir jou sê, ja, hy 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 hy, hy Hy bou emosies op en daar's baie mense wat allerlei wreke en haatgedagtes in hulle harte het en God sien dit. Jy het nog net daaraan gedink dat jy klaargesondag en God weet wat in jou hart aangaan. Daar's soveel mense wat hom vervloek, hom sleg sê beskinder wat hom wat wat enigiets hulle vermoos om hom uit die weg te te ruim en wat hom haat vertoen dis outomaties omdat satan julle blind en doof maak omdat julle natuurlik heel moontlik met 'n dwaalleer verkondigers met 'n half waarheid verkondigers in julle kerke en ja, hy satan speel katte muis met julle mos kom nou daarbey ek wil vandag vir julle sê dat um, Ons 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 as ek praat van wit mense dan praat ek vandag juis omdat uh, Julius Malema so gemaklik altyd velkleur by al sy aanvalle rig. Dan praat ons vandag van die wit mense. Ons sit op sak en as en hy vir lekker om daarself want vir die eerste keer is die bal nou in hulle hande. Hulle die mag in die hand om te domineer en te dikteer en ons hande is afgekap. Jy krys jou hier en daar 'n paar dwaas en mense wat wil oorlog maak en wapens rig en oorlog maak in punt nommer 1, uh dit kom nie van God af nie en punt nommer 2, uh, gaan jy jouself baie baie sleg vasloop, nie net met Suid-Afrika se regering maar ook met die internasionale regering. Dis dis natuurlik hoekom jy so bespot en uitgetart word en geterg en uitgelag word, want dis wat men jy Julius Molema natuurlik wol lê hy en sy politieke party die EFF en baie van die ANC leiers ook probeer hulle probeer homselfe te front gooi sodat mense net sien wat regtig binne hulle harte aangaan nie. maar God ken die agterbaksaai die slinksheid vertoen jy wat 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 daai mense optree en God ken die hart van die mense en dis hoekom vir hulle self kan hulle lief vir ander mense kan hulle lieg eh, vertoen jy hulle kan nooit nooit in hulle lewe sal hulle vir God lieg nie God ken die hart van die mense. God weet wat in donker kamers en agtergeslote deure aangaan definitief. Maar ek wil vir julle sê daagliks hoor jy hoe skree die mense van saam staan, maar daar's geen vrug en steen op die manier hoe ons mense praat, lewe en optree nie. Hier's praat ek spesifiek van die wit mense. Aan die een kant is dit Here, Here en, en julle is die Christene, julle is die lamp vir die wêreld. Julle moet julle lig laat steen, laat skyn. Maar weet jy wat? Net as dit jy wil gaan, as dit jy wou gaan, as vertooi as enigiets jy 'n gat in jou pad het, dan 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 kom die lelikheid jy uit. Verstaan, jy wil vrug en seën hê, jy wil saam staan, maar die een kant is jy gereformeerde, maar kyk hoe praat jy, kyk hoe treële op, kyk hoe haatlik is jou harte. En dit is waar die probleme inkom. Jesus Christus kom leer, 'n boom word aan sy vrugtig kenne. 'n Goeie boom kan nie slegte vrugte dra nie. 'n Slegte boom kan ook nie goeie vrugte dra nie. En dis daai hart wat deurkom in hoogmoedigheid, eie ek en trots. As ons net kyk na meneer, kom ons sê, kom ons vat eendag voorbeeld, meneer Ewe de Klerk Ek bedoel baie mense dat hulle sienings en hulle voel baie baie sleg oor Ewydia Kerk. Hulle het baie lelike aantuigings en hoor hom vervloek en sleg maak. Maar die Here sê vir jou as jy dan so opregte Christen het, en jy's foutloos, dan, dan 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 kan ons mos nou vir jou skingborf vol klippe gee. Jy gaan jy gaan jy gaan heel moontlik nie vir Ewydia Kerk met klippe kan gooi nie want jy's natuurlik perfek en jy hoor die Here se stem en die Here leer vir jou in sy woord volgens jou Bybel om mense te haat en te vervloek en te sleg en sleg te maak en te beledig dat wanneer hy nie daar is om onsself te verdedig nie. Vertel hy nou die woord wat God vandag vir jou gee, meneer. Is Matteus 6 vers 14-15. Die Here sê vir jou, as jy aan 'n ander mens nie kan vergewe nie, kan God jou nie vergewe nie. Maar weet jy wat? Jy kyk deur jou oë na die wêreld en jy kykie deur God se oë na die wêreld en jy verstaan nie wat die Here in 1994 in hierdie land kom doen nie. Maar outomaties as jy nie die stem van God kan hoor nie, gaan jy heel moontlik in geloof met jou perde en jou osse waaroor die Drakensberge trek reg in eie hande probeer neem en dan op die einde van die dag sal jy agterkom die dag wanneer God se vrug en seën oor jou is. En ek kan ook in geloof, ek is ek lewe baie naby by die Here. Ja, ek kan vandag vir jou sê ek kan vandag vir jou sit by my swembad en ek kan vir jou sê kom kyk hoe sterk is my geloof. Ek is 'n Christen en as ek oor die swembad loop, dink jy ek gaan oor die swembad water loop? Ja of nee? Nee, ek gaan nie. Maak dit saak hoe sterk my geloof is nie. Weet jy hoekom? Weet jy hoekom? want God het my nie die opdrag gegee nie. Dit is Koert se wil en dis nie God se wil nie. Gaan kyk na enige leier in die Bybel, die mense wat opgetrek het vir oorlog, wat wat groot oorwinnings behaal het. Hulle het alles, hulle opdragte van die Here afgekry en hulle het natuurlik gehoorsaam opgetree. So ek wil vandag vir jou sê dat jy's totaal en al totaal en al van die pad van waarheid af en jy totaal en al mislei en die Here sê as jy ander mense kan vergewe dan kan God jou in elk geval nie vergewe nie. So ek weet nie van jou nie. Ek wil graag vergewe word vir die foute wat ek ook maak want niemand van ons is perfek nie. Niemand van ons is rouborde nie. Maar alho dit gebeur as jy natuurlik ander mense vergewe vir die leed wat hulle aan jou gedoen het. Dit is nou natuurlik as jy met wysheid praat en optree en by God gehoor het dat Daai persoon is die slegste persoon in jou lewe. Verdaai baie keer kyk jy een oog, loop en deur jou eie oë. Jy luister na jouself, na ander mense, na politieke partye en leiers en ikone en Satan maak jou blind en doof. Jy kyk nie deur God se oë nie. Jy kan nie met God praat nie en outomaties, outomaties wil die Here jou eintlik, jy beweeg noord en God wil jou eintlik oos hê, want omdat jy nie ore het nie en dat jy jou ore uitkleen aan allerlei mense wat dink hulle self God hier buite, is jy totaal en al op die verkeerde pad. En ja, Satan is uit en uit daam jou tot 'n val te bring en jou moet ek jou siel te wen dit is wat satan daarin deur wil bereik nou outomaties Daarson hoe 'n vrug en seën wees op die manier hoe jy lê praat, lewe en optree en nie saam staan sal dan nie wees nie want daar's geen vrug en seën nie omdat baie leiers vat hulle self oprig, nie deur God geroep is nie en outomaties probeer hulle punte en guns by die volke, hulle volk, die boerevolk wen deur die hele wêreld te wys hoe goed hulle is en alles wat hulle doen moet die hele wêreld natuurlik sien hoe goed hulle is. Die woord sê die linkeraand moenie weet wat die regterhand doen nie. Verstaan jy? God kyk wat in jou hart aangaan. So outomaties Luister baie mooi. Luister baie mooi en in ek weet baie mense gaan nie hou van wat ek sê vandag nie. Maar as jy opstandig raak en rebelleer, wil ek vandag vir jou sê, moenie hierdie voice note afsit nie, want dit is wat Satan wil hê. Hy wil hê jy, jy moet nou stop. Jy gaan sien, ek gaan die skrifte, ek gaan jou heeltemal die egte suiwer evangelie van Jesus vandag op die tafel sit en ek gaan jou wys om die ware vyand te identifiseer skriftelik uit die woord van God. Baie baie belangrik. Kom ek vertel julle vandag iets en luister baie mooi na my. Ons word vermoor. Ons word gehaat. Ons word verkrag. Ons word gesteel. Ons word verdruk. Deur deur wie weet ons almal natuurlik. All right, ons ons sien hoe gaan dit hier buitekant. Maar niemand van julle maak nie saak watter politieke party dit is nie. Maak nie saak watter praktyk en instansie dit is nie. Niemand vra hoekom laat God De toenie. My liewe broer en suster, God sê dan in sy woord dat vertooi hy sal jou bewaarm skyn, sal engele uitstuur om jou te bewaar en beskerm. Oor die grondgebied van 'n regverdige sal 'n godelose nie sy voet te sit nie. Die Here sê, jy sal lekker slaap, misdaad sal jou nie tref nie. Daar sê die Here in Psalm 121, hy slymer nie in nie. Hy slaap nie, hy bewaar en beskerm jou. Vertooi die woord sê geen wapens sal teen jou skiew wat er geen haarsel van jou kop afval sonni wil van ons hemelse Vader. Nou vertel jy vir my. Vertel jy vir my As jy dan dink jy is reg, wat sê die Heilige Gees vir jou? Vra vir jouself vandag die vraag. Ons sien hoe gaan dit rond om ons? Ons sien hoe word ons bespot en uitgetart en uitgelag en vervloek en van 'n grap gemaak en bespot. Wat sê die Heilige Gees vir jou? Vra vir die Here hoekom laat die Here dit toe? Gevra vir jou vandag daai vraag. Stop alles waarmee ons besig is hier om ons en vra vandag vir jouself hoekom? laat die Here dit doen. My liefe broers en susters, daar's 'n doel en 'n rede vir alles. En ek kan vandag vir julle sê, ons sien hoe hardop sekere praktyke in instansies dag en nag met Julius Malema Hof toe en dag en nag word ons se kinders tantrums gooi binne die hof en, en en kaste en kaste vol geld op op Julius Malema moors, waar jy daai geld baie beter kan benut om vir mense wat nie kos het nie, wat nie 'n dak oor hul koppe wat nie klere het nie, om vir daai mense te voorsien en 'n voorbeeld te stel en hulle selfie besig te hou en daai ou kos te gee vir waarmee hy besig is. Jy sien nê, op 'n ou van die dag, jy speel die man en jy speel nie die bal nie. As ons kyk na die rugbywedstry, baie mense speel die man en hulle speel nie die bal nie. Nou die man is die persoon, dit is Julius Malema. Wat is die bal? Is natuurlik dit wat in sy hart aangaan. Die duiwel Verdagte by mense speel God se skepingswerk. En dit is outomaties hoe meer jy hulle om wêreld optrede en hof toe vat en hom vervloek en sleg sê en haat en bespot en al hoe meer hoe meer krag jy hulle die vyand in hom. en dis hoekom nou al van voor 2010 met Eugene ter blaan se dood en alles sit hierdie man en hy is julle baas en hy maak julle bespotlik en hy lag julle uit en hoe meer jy hom vervloek en haat hoe meer kragtig jy hulle vir hom en dis hoekom hy natuurlik nie tot 'n val kom nie natuurlik omdat jy die verkeerde pad draf die na die verkeerde mense luister en dis kom jy mislei en se verleies en daar geen vrug en seën is op die pad wat jy loop. Dis hoekom jyle magteloses in op sak en as sit. Definitief nou jy het 'n godsdiensdag reg natuurlik om van my te verskil. Jy's meer as welkom. Ehm um, en ek maak dit baie baie duidelik vandag. Luister mooi wat ek vir julle sê. Ek Koer Jordan is niemand se leier nie. Niks. Nie. Ek stel nie belang om 'n leier te wees nie. Jyle sien nie eers my foto op hierdie video nie. Daar's net een leier. My lieve broers en susters, luister baie mooi. En ek praat hier met witbrein en swart mense. Daar's net een leier en sy naam is Jesus Christus. Daar staan geskrywe in die woord van God, Matteus 23 vers 8 tot 10, maar julle moet julle nie rabbi laat noem nie. Net een is julle leermeester en julle is almal broers. Nou luister hier. Moet niemand hier op aarde as Vader aanspreek nie, want net een is julle Vader, die Vader in die hemel. Julle moet julle nie leiers laat noem nie, want net een is julle leier, die Christus. So daar word oor en weer dag aan ag beklei wie is die leier wie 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 die leier van die volk wie gaan voorstap terwyl die Bybel as jy dan Christen is vir jou hart en duidelik sê daar is net een leier en dis die Christus jy moet na God se stem kan luister sy stem kan hoor en die Here deel maak van die besluite wat jy maak hier buitekant dit is waar baie van julle dit mis omdat jy mislei is en natuurlik in sonde vasgevang is totaal in al mislei met dwaalleer en valse leerstellings met 'n halve waarheid bedieners nou wie en wat ek is wat my naam is maak nie saakie Dit is die woord van God wat vandag uit my hart uitkom wat saak maak. Ek prys die Here vir die geleentheid en die foreg vir daai om hierdie woord te spreek. Daar staan geskrywe Matteus 11:25 en 26. Daardie tyd het Jesus sê, "Luister baie mooi. Ek prys U Vader, Here van hemel en aarde, dat U hierdie dinge van slim en geleerde mense verberg het en dit aan eenvoudiges bekend gemaak het. Ja Vader, so was dit u genadige bedoeling. Jy sien, ek is nie geleerd nie. Ek het nie geld nie. Ek is nie 'n deel van 'n politieke party nie. En ek het ook nie my eie kerkie want al het, vertooi, al, al al kon ek gaan leer wat daar nooit eintlik reg finansies of verder te gaan studeer. Nou omdat ek nie kan gaan leer vir die teologie, sly dit my totaal en al uit om deel van 'n kerk te wees. Vertooi outomaties omdat jy nie finansies, omdat jy nie deur universiteit geleerd het ontvang nie, is jy nie goed genoeg om te praat vir die Here nie. Dis waar die Here jou gebruik. Daar waar ander mense afkyk en hulle dink jy sleg, jy's die gemorf van die wêreld. Die Here like om met daai tipe mense te kan werk. Dienaar wat breekbaar en diensbaar is vir die koninkryk van God. Nou ek wil vandag vir julle sê, luister baie baie mooi na my. Ek gee vir julle die Here wil ek moet julle net hierdie 4 of 5 voorbeelde gee in die woord van God van die val van hoogmoedig is. Dis dit. Die Here gee vir julle die die manual, die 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 Bybel is julle fondament, riglyne, kompas om 'n ewige lewe te kan ontvang. Nou outomaties as jy dan 'n kind van God is en jy's 'n baie groot Christen, dan moet jy mos nou weet waarvan ek praat en dan moet jy mos nou die Bybel volg. Die Here wys mos vir jou hoe werk dit in die Bybel. Nou Die eerste voorbeeld wat die Here vir my gee om vandag vir dit te te, te na die tafel toe te bring, 'n voorbeeld van iemand wat hoogmoedig is wat tot te val gekom het in die Bybel, is natuurlik die Farao in Egipte. Eksodus 5 vers, ag ek Eksodus 5 tot 14 van die Farao wat Ons weet hoe hy katte muis met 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 Moses hulle gespeel. Hoe hy deur moeilike 10 pla het hy gegaan wat God se hart versag en sy hart verhard en hoe op die ouene van die dag wat die Israeliete uit Egipte getrek het sonder om 'n wapen op te tel. Is dit nie wonderbaarlik nie? Is dit nie 'n wonderwerk? Hulle trek daar uit sonder om 'n wapen op te tel. Dit is ons God en God was daar deur verheerlik vir God Dit is absoluut niks maar niks onmoontlik nie, maar dis wat jy nou mis. Verdra jy stel jy hulle vertroue in julle wapens en jy maak ons God piep piep klein. Daar's nog 'n voorbeeld, 2 2 2 eh eh Kronieke 20. Gaan lees daarso. Daar's Jehoshaphat wat hy bang geraak het vir die vyand wat hom wil aanval en hoe die engel van die Here self ingetree het en daai hele vyand tot afval gebring het en en sonder dat hulle een wapen opgerig het. Jy lê sien die Bybel is vol voorbeelde, maar omdat ons mense, ons vertrou in onsself stel en ander, dis hoekom ons sit waar ons is. Ons gaan soek ons hulp by alles en almal behalwe by God. En dis hoekom ons in hierdie gemors sit waar ons sit en ook deur die dwaalleer en die halwe waarhede wat in die kerke bespreek word. Daar's soveel verdeeldheid. Ons dien een God en een Bybel. Kyk hoe veel verskillende kerke is hier buite. Vertraag jy, dis hier rooi ligte. Jy moet partykeer by bietjie begin vra vra. Die Here praat hart en duidelik in die woord. 1 Korinti Dit is 1 vers 10 wat die Here sê daar moenie verdeeltheid wees tussen ons nie. Ons is dan een liggaam. As een lid lê hy almal saam. Die hand kan nie die voet vervang en die oor ook die neus nie. 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31. Maar ons kom nou-nou daarby. Ons kom nou-nou naby. Kom ons gaan verder. Ons weet wat daar met Farao gebeur het met Moses hulle wat uit daar uitgetrek in die 10 pla. En dan outomaties nog 'n nog 'n voorbeeld wat die Here vir hulle gee is koning Balak van Moab. Vertel my nommer 22. Ons weet dat hy vir Bilialem gekry om die volk Israel te vervloek en hoe God vir Bilialem se tong geswat en in plaas van dat hy Israel vervloek het, het hy Israel geseën. En outomaties, outomaties het koning Balak op so 'n manier ook tot 'n val gekom. Outomaties. Vertel my wat hulle ag hulle self hoor as die ware God. God kyk na sy kinders. En dis outomaties omdat ons die na die verskillende stemme luister die buitekant. Dit is hoekom ons op 'n dwaalspoor is en dis hoekom daar so vir, vir soveel verdeelings tyd is te tussen ons mense. Nou baie belangrik, nog 'n voorbeeld wat die Here my gees, Goliat die Filistyn. Nou baie belangrik uh, wat vir Saul en vir Dawid in in God se volk uitgetart en bespot het. Ons sien, hoe word ons vandag uitgetart? En versta my baie baie mooi. Nie elke wit man is jou broer nie. Nie elke persoon wat totaal praat is jou broer nie. Die woord sê Matteus 12 vers 46 tot 50. Wie is jou moeders? Wie is Jesus se moeder? Wie is sy broer? Wie is sy susters? Almal wat die wil van God doen. En dit is waar jy moet pas op. Verstall jy baie mense dink die wit volk is die volk van Israel. Hulle is God se wit broodjies en hulle is stoomroller oor enige mens wat op hul pad kom en dis net daai waar jy dit totaal en al misse. Totaal en al, omdat jy deur menslike oë kyk en dat jy kyk na die geskiedenis jy lê kykie deur God se oë maar ons kom nou nou weer daar ons weet outomaties het die Here vir Dawid gebruik om natuurlik vir Goliat Ja, totaal en al tot 'n val te bring om dood te maak, 1 Samuel 17, en dan natuurlik 'n skrifgedeelte in die woord van God wat ek verskriklik mal oor. Dit is Sanherib van Assirië en sy hoofadjutant wat koning Heskia beledig en die God van Israel Juda gelaster het. Dit is nou 2 Konings 18 en 19. Nou doen jy self vergins. Nou gaan kyk hoe daai man vir koning Heskia kom uittart en bespot en van God te bespotting gemaak. Hoe het hy ook gedink hy's 'n meneer en op 'n ou daardie hoe die Here hom uitgesort het. Vertel jy die Bybel vol voorbeelde, maar omdat ons mense nie belangstel om te luister wat die woord van God sê, dis hoekom ons in die gemors sit wat ons sit. Outomaties wat ons stel ons vertrou in onsself en in mense en en ons luister na alle stemme en alles behalwe God. En dan die volgende voorbeeld wat die Here vir hulle gee is koning Ahasveros se hoofamptenaar Haman Uh, wat vermording gaa en die Jode wou doodgemaak het dis nou Esther in die boek Esther in die Bybel uh hoofstuk 3 tot 9 dis hart en duidelik hoe God Die aanslag van Haman op die Jode en op Mordegai totaal en al geswaai dat dit op sy eie kop afgekom het. Ons weet hoe's hoe's Mordegai vertel hoe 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 toe Haman hom gehaat, hoe hy 'n galg opgestel om vir vir, vir Mordegai dood te maak en outomaties toestemming te kry van die koning om natuurlik die Jode totaal en al uh, te verwoes en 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 totaal en al uit te roei en hoe die Here totaal en al deur Uh, uh, de diepie profetes en uh, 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 Esther totaal aan al ingetree. Deur daai vrou wat sy 3 dae gevas het sonder om iets te eet en te drink wat hulle saam gebid het, wat die Here vir hulle die oorwinning gegee het. Jy sien die Bybel vol sulke voorbeelde, maar ons mense wil nie luister nie. Vertel jy, ons dat ons geloof mos 'n wapens en allerlei 'n leier wat hulle self oproep en wat nie deur God gestuur is nie. Terwyl die Bybel vol vol van voorbeelde is, maar ja, kom ons gaan verder aan. Nog 'n voorbeeld wat die Here vir die gees, koning Nebukadneser van Babel in die boek Daniël, jy kan lekker daar gaan lees wat die Here met hom gemaak het. Hy het homself geage, alles wat hy bereik het in die lewe is alles deur sy goeie toedoen en hy het homself geprys om self eindelik op die einde van die dag vir afgod en toe God vir hom van die wolke af kom neersit op die aarde en hy het op die harde manier geleer op die einde van die dag, die woord sê elke knie sal buig, elke tong sal bely dat die Here God is en hy het dit op die einde van die dag gedoen. Al die eer vir die God van die hemel gegee, die Drieenige God, die God van Abraham, Isak en Jakob. Hy wat koning is van volke, van nasies, wat gister, vandag, môre altyd dieselfde is. Kom ons gaan aan. Nog 'n foebo wat die Here hier gee. Es natuure koning. Daar is se ministers en goewerneurs, generaal wat alles in hulle mag probeer het om Daniël dood te maak. Ons weet in die boek Daniël, deur hom in die leeu-kuil te gooi, hulle eie bose plan het op die ou einde op hulle eie koppe afgekom. Daniël 6. Gaan doen jouself ver voor. Doen jouself ver. Gaan lees bietjie daar. Verstaan jy, dit is hoekom die Bybel daar is. Dis jou fondament, riglyne en kompas. Dit is die lig vir die, vir die pad wat ons moet stap. Verstaan jy? Dis wat die woord sê. En nou baie belangrik, amper klaar. Daar natuurlik Paulus van Tarsus wat natuurlik Stefanus se dood goed gekeer het, wat die Christene vervolg het en toegesluit het. Ons weet hoe hartig en hoogmoedig was hy. Hy het gedink hy het doen reg. Hy's op die regte pad, net soos baie van julle ook dink julle is op die regte plek en op die einde van die dag het die Here die mat onder sy voete uitgeruk en God vat 'n man soos Paulus. Luister baie mooi. God het hom opgeroep om vir homme volk onder die heidene nasie vir hom bymekaar te maak. Verstaan het baie, baie baie mooi en outomaties vat die Here hom en binne 3 dae gemaak die Here om een van die grootste apostels in die Bybel. En dis ook wat ek vandag vir jou sê, binne 3 dae verander die Here hom tot vooroog van sy koninkry. Wat kan die Here vir jou doen? Wat kan die Here vir president Cyril Ramaphosa doen? Wat kan die Here vir meneer Julius Malema doen en vir almal wat sulke haatlike harte hart het wat wat wil moor in hulle harte? Verstaan jy? Verstaan jy wat die wat die hart van voles loop die mond van oor? Verstaan jy 'n boom word aan sy vrugte geken? Ons kom nou-nou daar, ons kom nou-nou daarso. Nou kom ons gaan verder aan Nog 'n voorbeeld in die Nuwe Testament is koning Herodes in Handelinge 12 vers 20 tot 25. Doen jouself vergis, gaan lees daar. Mense het hom as God aanbid, hulle het hom aanbid, nee, en die engel van die Here het hom het Herodes getref en hy het in mekaar gesak. Hy is deur wurms verteerend gesterf omdat hy die nie die eer aan God gegee het. Jy sien, nee, daar is 'n doel en 'n rede. God haat hoogmoedigheid. Spreuke 6 gaan lees daarsel. So, God haat hoogmoedigheid en dit seker natief, dit is outomaties ook die rede Hoe kom Satan en sy bose magte uit die hemelheid gewerp is omdat hulle teenoor God in opstand en hoog moes gekom het. Hulle wou nie onder God se gesag kniel buig nie en Vader het hom natuurlik uit die hemelheid gewerp in so 'n bliksemstraal dat hy en 'n derde van die engele op hierdie aarde neergeval en ja, hulle gebruik die wêreld met al sy lekkerneye om vir my en jou saam in die verderf in te trek. Jy kan hulle nie sien nie want jou gees is ooggestoen. Dis waar geloof inkom. Jy sien jy glo in die Heilige Gees, jy die Heilige Gees sien. Nee, jy kan jy daar hês jy is nou net so kom Satan en sy bose magte ook na jou toe, maar omdat jy hulle melk drink jy geloof, en jy glo van die vleis jy en jy glo, ver, verstaan jy dit nie en Satan maak julle natuurlik blind en doof vir die egte suiwer evangelie van Jesus Christus. Ons ons kyk na nou 'n man, hier het ek nou vir julle baie voorbeelde gee van uur hartige mense hoogmoedig is wat tot te val gekom het wat op ander mense probeer trap het om bo uit te kom en hoe die Here die oorwinning vir sy kinders gegee het verstaan jy so ek wil vandag vir jou sê as ons kyk vandag na 'n man soos Julius Malema wil ek vandag vir jou sê sy val is klaar geboek dis net 'n kwessie van tyd maar hoe die Here dit gaan doen verstaan jy of hy geestelik gaan val en of hy vleeslik gaan val is alles in die palm in die hand van God, maar vertoen jy as jy op ander mense trap, die woord sê moenie na ander mens doen wat jy nie jou self gedoen wil hê nie, maar dan moet ons ook reg en goed optree en die voorbeeld volg van dit wat die seun van God, die Christus vir ons deur die woord van God, hy is ons rolmodel, dan moet ons begin doen wat die Bybel vir ons sê om te doen. Vertooi nie wat mense sê en allerhande politieke leiers en partye en ikone wat dink hulle self God en alles vleeslik kyk deur hulle eie oë, hulle kyk nie deur God se oë nie. Dis waar hulle probleme lê en dis hoekom Satan hulle een vir een plاين vir 'n absolute groot val hier buite definitief. Ek wil vir julle sê onthou elke mens dat jy voor jou sien of hy Japanees is of hy Duitser of hy Amerikaan is of hy Boer is en of hy 'n Kosaar is of hy of hy Zulu is of hy Brit is. Elke mens wat jy voor jou sien, man, vrou of kind, het 'n siel, 'n gees en 'n vlees. Ek sê dit weer, siel gees in die vlees. Alrite. Nou baie belangrik, 'n boom. Jesus Christus het vir julle almal kon wees 'n boom word aan sy vrugte geken. 'n Goeie boom kan nie slegte vrugte dra en 'n sagte boom ook nie goeie vrugte nie. So as jy kyk na meneer Julius Malema, die manier hoe hy praat, die manier hoe hy allerhande haat en wraak en onvergewensindheid en lewens oor hierdie land uitspoeg. Die manier hoe hy mense aanteer, die, die manier hoe hy mense uh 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 hoe kan ek sê op op uh, hoe kan ek sê opruk of, of, of uh, op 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 het? om ander mense dood te maak en hy praat van oorlog en bloed en vat reg in eie hande. Hy het geen respek vir die huidige regering. Hy maak net wat hy wil want hy dink hy is in elk geval God en soms kom dit vir my half voor of hulle hande vat en of hulle geniet wat hy doen. Vertel jy dis asof hulle mekaar opblaas om te kan kry wat hulle wil. Anyway, op 'n einde van die dag 'n boom word aan sy vrugte geken. Nou kyk jy na daai man. Kyk na Julius Miner. Sê jy gou vir my wie's binne hom? Is Satan in hom of is Jesus binne hom? Sê gou vir my. Jy kan jou eie antwoord maak. Vertel hy outomaties, ons weet dat die maniere hoe hy optree, dis nie 'n vrug van die Heilige Gees nie. Baie baie belangrik. Nou, verlang, luister baie baie mooi. Drink daai koppie koffie. Drink daai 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 koppie tee. Luister hard. Luister mooi na my wat ek vandag vir julle sê. Dis God. Dit gaan nie oor koortslopie nie. Dit gaan nie oor jou opinie of oor Satan se opinie. Dit gaan alles vandag hier oor die God van Abraham, Isak en Jakob, die God van Dawid, God van Israel. Dit gaan oor sy opinie. Baie baie belangrik. Luister baie mooi. Verlang tart Julius Malema ons uit. Hy tart ons uit. Verlang bespot hy ons. Verlang beledig hy ons. Hy en nog baie ander is vir baie omgekrapte emosies en gevoelens verantwoordelik, definitief. Maar in elke ras of bevolkingsgroep sal jy mense kry wat ander haat en dit is definitief so. Jy kry goeie en slegte wit mense, dis die waarheid. Jy kry goeie en slegte bruin mense. Jy kry goeie en slegte swart mense. God het ons almal almal baie baie lief want hy's immers die Skepper van hemel en aarde definitief nou baie belangrik Ek was ook 'n rasis en baie mense wat te pad sal my stap sal my skoen ken. Voor ek tot bekering gekom het in 2013 was ek 'n absolute groot rasis. Ek het alles deur my oog kyk. Ek het hulle gevloek, ek het hulle gehaat, ek het hulle geslaan, ek het hulle gespot en vervloek. Ek was selfs tot by regse uh uh vergaderings. Ek sal dit nooit vergeet nie. Baie mense wat vandag na my woord nou luister kan daarmee verinsalig en weet hulle was saam met my daar wat ons by daai vergaderings was. En weet julle wat Ek was ek sal dit nooit vergeet ek was eendag in Pretoria ek dink dit was sinewil was ons so daarsoop by 'n saamtrek en ek kan vandag veel toe toe ons daar klaar as ek stap by hy by daai saamtrek uit Toe die Here my oë oopgemaak het, toe begin ek die ware vyand sien vir wie hy werklik is en ek begin deur God se oë na die wêreld kyk en ek wil vandag vir julle sê van daardie was ek nooit ooit weer dieselfde nie. Ja, so ek was ook 'n rasis voor ek tot bekering gekom het, maar tot ek besef het dat elke persoon deur God geskape, sielgees vlees verstand en hart, elke afdeling van 'n persoon se lewe is in die palm van die hand en outomaties beklei ons mekaar, ons beklei ander, ons kom by die ware vyand uit nie definitief nou. Wit mense is vir baie baie hartseer verantwoordelik en ek stem saam daar was baie baie ongeregtigheid ook in die dae van apartheid maar apartheid was nie net sleg nie vertooi ek ek wil vir julle sê ek weet daar was baie hartseer ook en baie mense het het hulle haat en rasisme op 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 ander kleer mense uitgehaal ek verstaan dit en daarmee stem ek saam maar ons moet luister ons het ons, ons, ons woord beskuldig van ons het swart mense slawe kom maak baie belang luister mooi dit is wat hy dis wat Julius Malema van die verhoog spoeg ons het van swart mense slawe kom maak nou met alle respek luister mooi wat ek vandag vir julle sê weet die werk gesoek weet werk gesoek weet self besluit om die werk te vat te doen of te aanvaar om 'n lewe te maak vir hom of haar en hulle kinders en hulle families was dit nie swart man self nie Jy maak dan self die keuse om aansoek te doen vir die werk of dit op 'n plaas is of vir 20, 30, 100 jaar terug is, jy maak self daai keuse om te sê ek soek werk. Jy aanvaar die salaris. Jy aanvaar om te werk vandag. Vandag wil jy jouself jammer kry. Vandag is dit die wit mense se skuld dat jy self aansoek gedoen het vir jou eie werk. Ek wil vandag vir jou sê dat uh dit was jouself wat daai besluit. Vertaal jy die mense luister baie mooi wat dit nie die swart man self wat self daai werk aanstoeg gedoen het nie tot vandag toe maak almal van ons witbrein en swart mense binne Suid-Afrika keuse of ons eienaar van besighede of slawe van mense dis nou werknemers wil wees of nie maakie saak wat Leer jou vell is nie. Net soos vandag maak elkeen sy eie vrye wil en keuse. Nie almal kan base, direkteure, aandeelhouers, politieke leiers of eienaar wees. Jy verstaan julle mooi, dis baie gemaklik om sê jy het van ons slawe gemaak terwyl dit op die einde van die dag jy jouself is wat aansoek doen vir die werk. Jy maak jou eie keuse. As die boer op die tafel sit en gee vir jou 100 rand 'n week en jy aanvaar dit, jy mos self daai keuse gemaak. Nou hoe werk jy? Dit's baie maklik. Jy sien, die, dit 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 is baie maklik as jy een een oog na een oog na die wêreld kyk deur jou oë. Verstaan jy dit waar die probleem lê? Nou baie baie belangrik. Um, ek wil net my plek kry hierso. Uh, ons het die grond gesteel. Luister hierso. Hy beskuldig ons, ons het kom grond steel hier in Suid-Afrika. Ons het die grond gesteel. Nou ek wil vandag vir jou vra, meneer Julius Malema, en vir almal wat jou ondersteun en elseelfe lekker, waar is julle bewyse? Waar is julle bewyse? Waar is julle saaknommers by die polisie? Waar is julle saaknommers? Waar is julle titelakte? Ja, baie van julle is geskuif na ander grondgebiede toe. Dit besef en weet ek in die dae van apartheid, maar vandag wil julle julle ou grondgebied terug hê en ook die grondgebied wat aan julle gegee is voor 1994. Dit wil julle ook behou. Nou wat is regverdig daan? Vertel julle my nou. En as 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 ons julle dan van julle grondgebied af verdryf het deur sekere politieke leiers soos meneer Julius Malema ons beskuldig, dan het die 1913 Wet, daai Native Land Act van 1913 wat ingestel was vir privaat eienaarskap uh deur swart mense wat dit verbied het, né, nee, die 1913, die die Native Land Act, nou, dan dan het dit nie bestaan nie wat almal van julle op mos grond gehad. Dis hoe jy hulle aangaan. Vertel so jy so op 50 miljoen van julle grond gehard. Nou hoe? Nou nou hoe nou? Wie gaan kyk en wie gaan vat? Vertel jy, vertel my pun mooi. Ek verstaan dit nie. Ek ek weet weet nie hoe julle praat en hoe julle dink en optree nie. Nou wat volg op julle agenda? Vertel ons vandag. Het ons het, het ons ons huise ook gesteel. Is dit nou die volgende ding wat seker heel moontlik kom? Mense soos julle kry eenvoudig nie genoeg nie. En ek wil vandag vir julle sê, eh uh, eh uh, vertel jou gerieflik Jongere, maar hier gerieflik, vergeet julle van julle eie regering. Luister mooi. Politieke leiers wat hulle self verryk ten koste van miljoene mense wat in blokke op blikkokke bly. Julle mense, jare swart mense, die bruin mense wat vandag aan my luister. Kyk hoe leef daai mense. Kyk hoe steel hulle alles leeg. In hierdie moeilike tyd van korona, hoor jy van die bedrog en die korrupsie. Hulle verryk dit ten koste van alles. En as hulle uitgevang word, dan is dit die witman se skuld of dis apartheid se skuld. Hulle Hulle is viran, vir hulle eie val verantwoordelik. Dit is wat ek wil vandag 'n beroep op alle swart mense en bruin mense te sien om hierdie mense te sien vir wie hulle werklik is. Wat hulle soek oorlog en daar waar waar's mekaar vat en en mekaar doordskiet en verwoes en vervloek en hierdie hele land op op sy, op sy rug draai. Dan sit hulle aan die een kant of hulle hardloop weg of hulle vlieg weg want hulle bou hierdie emosies op en hulle hulle is verantwoordelik vir die hart wat op die einde van die dag Uh, uitgespreek word hier buite kan maar ek wil vandag vir jou sê uh um julle is verantwoordelik vir duisende mense wat ten koste van julle in, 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 in Blikkhoek bly. Jou gerieflik vergeet julle dat ons wit bevolking, ons hele land. Luister mooi, jy moet mooi luister meneer Julius Malema en almal wat vandag met my, my luister. Jou gerieflik vergeet julle dat ons wit bevolking ons hele land opgeoffer het en gegee het vir julle tot voordeel van samehorigheid ons straatname Dorpsname, stadsname word jou gerieflik verander tot voordeel van jouself. Ons beelde, ons geskiedenis, ons kultuur word daagliks bespot, verniel, vertrap, herskryf om by julle behoeftes in te pas. Op elke afdeling van die samelewing word wortels verstoot en benadeel op grond van ras. Hoe bou jy aan 'n reënboog nasie as jy daagliks daarvan uitgesluit? Vertel vir my en my landgenote, duisende wit mense het Suid-Afrika verlaat ryk mense wat 'n verskil in Suid-Afrika kon maak deur werksgeleenthede te skep, kundigheid wat staatsinstellings soos Eskom kon red, versterk en uitbrei tot voordeel van tientalle werksgeleenthede, maar dit is nie waaraan jy, dit is nie dit gaan nie oor werk vir ander mense, dit is nie waaroor dit gaan nie, vertooi dit gaan hier oor mag, dit gaan oor om die meneer te wees. Weet jy wat Ek wou net met julle praat. My vrou maak die einde van die maand klaar by haar werk. Wat sê haar werk verloor. Sy het vir 'n Amerikaanse firma gewerk wat 'n ingenieur is. Hulle werk met met kragstasies en al hierdie tipe goed, amper soos Eskom se so goed. En daai mense tot 12, 13 jaar, het die Amerikaners hier probeer 'n firma kom, kom bou hierso in Suid-Afrika, miljoene rande in hierdie besigheid ingedruk en probeer naambou en probeer werk inkry. Maar weet jy wat? Deur BE en res van hulle aksies en weet jy wat, tannies is alles nie. Het hierdie mense, hierdie COVID-19 was nou maar net die cherry op die koek wat hulle sê. Weet jy wat? Ons kan sien waar hierdie land heen gaan. Hulle onttrek uit hierdie land uit. Weet jy wat? Ek kan dit nie verstaan nie. Aan die een kant vra hulle vir mense om te kom investeer, buitelandse mense om te kom investeer in Suid-Afrika. Aan die ander kant jaag hulle hulle weg. Vertel my want dan moet mos voorbeeld, eh, daar moet mos voordeel getrek word. Daar moet mos 'n vinger in die pai wees met alles. Dis hoe dit werk. Hulle jaag hulle eie inv investors weg met alle respek gesê. My liewe landsgenoot, kyk hoe lyk Prasa. Kyk kollegies, ons al, Transnet, Daniel, Eskom, ensvoorts so vandag in die grond en bestuur en besteel. Kyk hoe lyk like ons dae in ons refuirie. Kyk hoe lyk like ons paai ons dorpe, ons stede, munisipaliteite, polisie, ons sport, ons weermag, ons dorpe, stede, skole, grense, kyk hoe lyk like ons hospitale. Brandweer, ambulans, myne en so voort. Kyk hoe word alles geplunder en vernietig, beskadig en gesteel en afgebrand. Julle is vir julle eie val en armoede verantwoordelik. Kyk hoe word die treinstasie verwoes vir brand en gesteel. Selfs treinspoor en kabel word gesteel. Wonder Ek wonder waar het alles vandaan gekom. Alles wat jy net natuurlik verniet ontvang het. Jy wil eenvoudig nie vooruitgaan nie. Dit is die probleem hieso. Aan die een kant word daar skole gebou en aan die ander kant word dit weer afgebrand. Vir die res van jou lewe sal jy op bakkan staan en vir ander mense in die res van die wêreld die skuld gee vir julle eie swak besluit te bestuur en keuses behalwe natuurlik vir jouself. Gelukkig is nie almal blind en doof vir julle lewens nie. Julle mense is verarm. Afrika is verarm. Weet jy hoekom? Julle mense verarm, Afrika se verarm. Weet julle hoekom? Onderbye van julle betrokke is by okkultes soos voorvadergeeste oproep rituele. Dit is niks anders as satanisme nie. Julle roep dooie mense op, net soos Saul of Samsel opgeroep het by die heks van Endor. God verafskiet dit. Dit is 'n gruwel in God se oë. Lees Gerus Deuteronomium 18 vers 9 tot 14. Daar is 'n vloek op ieder en elk van julle wat julle by hierdie valse praktyke en sonnige natuur skuldig maak. Julle sangomas, toordokters, hekse en tradisionele Jesus is niks anders as valse profete nie. Hulle aanbid alles en almal behalwe die ware God wat hemel en aarde geskape het en gemaak het. Nooit sal daar vrug en seën oor julle lewens wees terwyl julle so lewe nie, heel gerieflik. Luister baie mooi. Jou gerieflik word die goedheid van ons mense. Dit is nou natuurlik die wit mense Julius Malema. Die uitreik van duisende wit hande wat ander kleeriges in hierdie land voorsien van kos, klere, werk, behuising, mediese hulp, vervoer en kundigheid misgekyk en weggeklap. Dis wat julle doen. Julle klap die hand van ons hulp weg. Waar is julle? Luister mooi meneer Julius Malema en al julle politieke leier wat hierdie die die, die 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 pad wat hy loop dryf. Wa Waar is julle as julle mense vanaand honger slaap omdat julle rassehaat stook en die wit mense julle nie meer wil aansteen of julle mense nie meer wil aanstel nie? Waar is julle politieke figure? Weet julle waars julle? Nêrens. Julle verdink aan al julle uitspattighede. Net soos in Zimbabwe is julle rykes, julle fat cats nêrens te sien nie. Kyk hoe lyk daardie pragtige land. Mense sal absoluut dous wees om vir politieke leiers soos julle te stem. Mense is soos hulle dat vir hulle stem maak die slang groot. Hulle gee hom kos en eendag is eendag dan draai daai selfde slang om en byt hulle. Dan pik daardie selfde slang vir die wat hom groot gemaak het. Dis hoe dit werk. Men jou met die semels af vir die varke jou. Kyk waar dit Sambapo se slang hom gebring. Daar's absoluut niks van daardie pragtige landoor nie. Mense Ons kyk na 'n land waar deur 'n diktator en sy alibais verwoes en vertrap is die kosmandjie van Suid-Afrika van van Afrika. Wie betaal die prys? Al die mense van Sepapu, witbrein en swart. Daar's geen wenner op die manier hoe hierdie mense dink of praat nie. Demokratie is totaal en al 'n vervalle stelsel. Tyd vir terugdraai na 'n ware lewendige almagtige allerheilige alomteenwoordige God. Ons moet julle vergoed vir skade, vir vergoeding van apartheid. Dit skree van die troonstoel af, daarson Seneca, maar heel gerieflik vergeet julle hoeveel belasting ons betaal tot voordeel van die aansturende regering geld belasting hardwerkende sweet wat deur julle regering vir koesbestelings gemors word kindertoelages van miljoene rande word maandeliks uitbetaal aan jong meisies vrouens met babas buite die huwelik van onbetrokke paas wat nie hulle eie verantwoordelikheid kan nakom nie verder word studente voorsien met studiebeurse en finansiële toelaa baie van ons betaal vir hele elektrisiteit hoekom My Julle is agtergeblewendes wat daagliks bakkant staan en te lui is om te werk. Julle wil alles verniet hê, baie steiel eerder, dis makliker en vinniger. En as julle nie kry wat julle wil hê nie, dan tooi-tooi en verbrand julle alles. Ek weet nie hoe belê mense in 'n land waar dit so gaan nie. Jy moet totaal en al van jou kop af wees. Jy moet hardop wees vir besigheid. Kom ek vertel julle vandag iets. Luister baie mooi. Ons kan al die plase in Suid-Afrika vir julle op 'n skinkbord gee. Julle sal dit ook alles in die grond en bestuur en verwoes. Hoekom sê ek so? Want hulle trek rekords, spreek van self, dit spreek boekdele. En wie gaan die prys betaal? Julle eie mense, gewone mense soos ons wat deur julle lewensmislei en misbruik word. Jou duilik weet julle nie hoe lyk hongersnood nie. Kyk hoe lyk die plase wat julle klaar ontvang het, soos byvoorbeeld die plaas by Wildaals in Bloemfontein. Kaarte blaas dit nou die dag julle hele babbel gebars. Da's absoluut niks van daardie pragtige plaas oor nie. Soos daar nog baie ander plase wat ook deur hulle in die grond en bestuur is. Wie kry die plase? Al die fat cats. Niks anders as 'n boetie boetie storie nie. Wie betaal die prys? Mense wat luister vir julle, mense wat glo in julle, mense wat hoop in julle. My raad aan elke wit man, bruin man, swart man, jy sal absoluut dwaasies om vir mense soos hulle te stem. Hulle gaan julle almal vir 'n ride vat. Julle misbruik en vertrap om bo uit te kom. Dit is hoe dit werk. Stel jare vertrou en God en nie en mense nie. Nou bo genoemde, dit wat julle nou sien wat ek alles gepraat, dit's nou vleesig. Nou koerbietjie wêreld gepraat, so baie van julle dit hou daarvan, 'n mens praat baie mense is mos wêreld, julle geniet dit. Nou bo genoemde is alles deel van misleiding van Satan af om ons of julle van die egte suiwer evangelie van God afvallig te maak. Luister baie mooi, luister mooi, drink daai koppie koffie, moenie moenie konsentrasie verloor vandag nie want jy het nodig om hierdie woorde te hoor of jy wit brein of swart is. Net soop by die by voorbeeld die NG Kerk. Hulle het 'n blik wurms gaan oopmaak met homoseksualiteit. Gister was daar 'n berug netwerk24, 'n selferkennende pedofiel, het die NG Kerk verklaar by die Suid-Afrikaanse Menseregte Kommissie omdat hy meen die kerk diskrimineer teen mense met dieselfde seksuele oriëntasie as hy. Nou luister baie baie mooi, as jy wil hande vat met Satan, moet jy nie vra vra as die lewende hel oor jou kom nie. Julle Julle dwaase besig te bring God se naam in oneer. DUIlik verstaan julle nie meer die geestelike aspek van ons geloof nie. Ons bid, ons pleit vir genade. Ons vergewe self 70 maal 7, maar jy kan nie iemand help wat nie gehelp wil word nie. Jy moet self tot die besef kom jy het 'n probleem, jy het 'n fout gemaak, jy kort hulp. Ek gee vir julle Jesaja 5:20, Maleagi 2:17. Gek vir vandag vir, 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 vir julle. God doodsonne, jy sal nooit vir God met sonne behaag nie. Dit daai skrifte gee ek vir julle. Ek wil vandag net sê net so net so soos ek nou verduidelik het, hoe mense mislei is omdat hulle die geestelike aspek van ons geloof nie raak sien nie. Net so is almal is baie van ons almal mislei, blind en doof gemaak. Jye sien nie die geestelike aspek van ons geloof nie raak nie. Jesus is ons rolmodel. Hy kom uit die hemel. Hy het ons geleer hoe om met ons vyande te hanteer op aarde, hoe om hulle te hanteer, maar mense luister nie. Hulle eie kerk het hulle mislei verlei met 'n halfeware bedien. Ek wil vandag vir julle sê, ons God het alles en almal geskape. Hoor jy wat ek vandag sê? Elke korreltjie sand Elke druppel water, elke boom, elke blaar, elke vrug, die see en alles daar al aan, die land en alles daar al op die hemel en alles daar al bo, elke mens, elke dier wat ons God geskape. Ons God. Ons God het tot versatten in al sy bose magte oorgeskape. Dit was hulle eie keuse om opstand in opstand en hoogmoed teenoor God te handel. Dit was hulle eie keuse om nie onder kortse gesag knie te buig. En God het hulle uit die hemel uit gewerp, en soos 'n bliksemstraal het hulle op hierdie aarde neergeval. En ja, my liewe broers en susters, hulle is hier tussen ons. Hulle gebruik hierdie wêreld met al sy lekker nei om vir my en jou saam met hulle in die verderf en die ellende te trek. En ek sê vandag vir julle moet dit nie toelaat nie. Hoor die woord van die Here. Wie is julle ware vyand? Gaan vat jou Bybel. Ek gee nie om watter vertaling jy lees nie. Vat jou Bybel, lees Efesiërs 6:12. Wat is jou ware vyand? Wie is jou ware vyand? Daar sê die woord, die vyand is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke bose mag in die lug. Die probleem is nie die vel, wit, vleeslik, vel en bloed nie, maar die bose mag buitekant. Vertaal dit. Dit wat uit die persoonheid manifesteer, dis hoekom daar 'n sielgees vlees, en 'n vlees in elke persoon is. 'n Boon word aan sy vrugte geken natuurlik. Nou baie belangrik, jy lê glo in die Heilige Gees? <coughs> kan jy dit die Heilige Gees sien? Ja of nee? Nee, julle kan nie die Heilige Gees sien nie. Nou net so. Kom Satan al sy bose magte ook na julle toe. En vertooi, julle kan dit nie sien nie want julle geestesoog is, is toe. Baie van ons kan dit nie sien want ons gees is oorges toe. Maar dit het waar geloof inkom. Vertooi, baie, baie baie nou wat leer die woord ons? Wat leer Jesus ons? Nou gaan ons geestelik kyk. Ek het nou lekker vleesig gepraat. Nou gaan ons bietjie geestelik kyk wat die Here op my hart lê. Die woord leef vir ons, die woord. Jy moet jou vyande lief hê soos jouself. Seën die wat jou vervloek en bid vir die wat jou vervolg. Dit was die woorde van Christus die seun van God wat uit die hemel uit gekom het, wat hierdie Maagd Maria gebore is, wat gekruis, sterf het aan die kruis, op die derde dag opgestaan uit die, die dood, opgevaar na die hemel toe. God se seun Jesus Christus, dit was sy woorde, die Christus Immanuel, God by ons. Matteus 6:14 en 15 sê die Here Jesus Christus vir almal van julle, as julle ander mense nie kan vergewe nie, kan God julle nie vergewe nie. Alraai, baie baie belangrik. Moenie die man speel en hy speel die bal. Dis waar die probleem is. Maar verstaan jy omdat jy ons alles fees se kyk en nie geeslikie verstaan jy dit nie wat jy word blind en doof gemaak. Jy's met 'n halve waarheid bedien. Jy word jou moeder deur 'n blinde leier. As een blinde ander blinde lei, val hulle almal in die gat want daar's geen krag. Jou geloof is kragteloos. Die Bybel is dood gepreek, dood gepraat. Die Bybel is afgewater. Daar's geen krag in jou geloof nie. 1 Korinteërs 4:20 sê die Here dat kort die koninkry, hy sê koninkry van praat nie, maar eerder van krag. En dit waar die probleem is omdat jy deur menslike oë kyk en nie deur God se oë verstaan jy die geestelike aspek van ons geloof nie. Dis waar die probleem lê. Hier sê die Here: Bid vir die val van die vyand in sy of haar lewe. Daar's Julius Molema. Bid vir die val van die vyand in sy lewe. Bid dat sy siel gered sal word. Dis hoe 'n Christen kan van God optree. Jou uitsprake, die Woord sê Spreuke 18 uh 18:21 Lewe en dood tussen die mag van die tong. Dis hoe veel krag jy in jou woorde het. Uh uh Matteus 12:36 en 37 sê die Here vir elke lesinnige woord gaan jy moet rekenskap gee op die dag van oorde deur jou eie woorde. Kan jy vrygespreek of veroordeel word? Het jy idee hoeveel krag daar in jou woorde spreek die man vry. Hou op vir vloek en bespot en uitlagg en beskinder en en moord en dood in jou hart opgaar. Dis nie wat God van jou verwag nie. Jesus Christus het nooit sy rug op niks en niemand gedraai nie en ek beplan ook om dieselfde te doen. Ek sal nie my rug draai op enige siel wat ons God geskaap het. Die wit brein is swart in hierdie land en in hierdie wêreld. Ek gaan waar die Here my stuur. Ek het al wonderwerke sien hoe die Here enige persoon wit hy nog swart hoe die Here hom verlos en vrymaak en hom vol met die Heilige Gees wat hy daai persoon oprig dis 'n absolute eer en voorreg om dit te sien ek sê vandag vir julle die resep vir ons om oorwinning te behaal oor hierdie vyand satan wat deur deur Julius Malema manifesteer as jy hom wil laat val hou op sleg praat beskinder en vervloek daar's een resep luister baie baie mooi ons sal moet bymekaar kom Almal wat glo in Jesus Christus, wat glo dat God hierdie hierdie land kan herstel, elke persoon witbrein en swart wat in Jesus Christus glo, daar moet sondebelynes doen, daar moet bekeer word, daar moet bevryding gedoen, daar moet gebid word. Ons moet ophou vingers wys na ander en begin kyk na onself. Die oordeel, straf en vergelding kom God. Toe. Hoor julle wat ek sê, dit kom nie jou toe nie. Dit kom nie koer toe nie. Dit kom nie Satan toe nie. Kom geen ander mens op hierdie aarde toe nie. Die oordeel, straf en vergelding kom God toe. En dis hoekom so jy sit jare in en jaar uit te blootre vuur, allerlei etes en geloftes. Dag na dag word daar gehaat en vervloek en sleg gesê en opgestaan en mekaar se emosies opgewine op Facebook van 2000 van van voor om Eugene Terblaze se dood is hierdie mannetjie nou besig met ons wat hy op sy troonstoel sit en ons verneder, spot, uitlag, vervloek en uitlag En weet julle wat omdat julle dit verkeerd beklei, maak julle daai vyand in hom sterker en julle verstaan dit nie. Geestelik is julle totaal en al blind en doof gemaak en dit is hoe meer jy hom vervloek en hom sleg sien, hom uittart en jou haat op hom uit, hoe meer speel jy in Satan se krale word, daai bose mag in Julius Malema sterker, jy gee vol meer gesag en autoriteit. Vertaai is omdat ons mense nie luister na die woord van God, die definitief Nou luister net hierdie woord wat God vir julle vanoggend of vanmiddag of vanaand gee. Want die wat vleeslik, Romeine 8 vers 5. Vat jou Bybel, lees hom. Ek vat hierdie uit die 33 53 vertaling uit Romeine 8 vers 5. Want die wat vleeslik is, dit is van die realiteit. Dit is wat jy voor jou oë sien. Witbrein en swart mense. Want die wat vleeslik is, bedink vleeslike dinge. So ja, jy wil die jy jy beklei die vlees. Vertaling jou vyand is 'n witbrein of 'n swart mens. Jy wil messe en bomme en gewere vat om hom te vermoor. Jy's vleeslik, jy's in die wêreld, verstaan jy? Want die wat vleeslik is, bedink vleeslike dinge, maar die wat geestelik is, geestelike dinge. Jy sien as jy met God kan praat, jy die Heilige Gees ontvang, dan kyk jy deur God se oë na die wêreld en dan weet jy wat is die probleem. Verstaan jy die probleem in Julius Malema, as nie die persoon selfie, dis die bose mag wat in hom is. Vertoon jy in sy siel en geestesareas, daar sit Satan, hy kruip weg en dit is hy wat Julius Malema in gevangenskap het en wat Julius Malema gebruik as 'n vesting om al sy vaule weg te doen. So as jy jouself vir Christus noem, is dit tyd om te begin doen wat die Seun van God vir ons kom leer dit om te doen. Baie baie belangrik. Luister na die woord wat God vir my gegee het om vir julle te gee. Galasiërs 5 vers 19 tot 21. Die praktyke van die sondige natuur is algemeen bekend. Onseelikheid, onreinheid, losbandigheid, afgodsdienst, towery, vyandskap. Luister hiersou, hierdie so woord. Haat Ha, as jy opten jou hart het, naaiwer, woede, rusies, verdeeltheid, skering, afguns, dronkenskap, uitspattigheid en al daai dergelike dinge, hoor die woord van die Here, ek waarsku julle soos ek julle al vroeër gewaarsku het, wie hom aan sulke dinge skuldig maak, sal mee die koninkryk van god as erfenis verkry nie gaan lees dit in jou eie bybel god waarsku jou in die bybel as jy enige haat in jou hart dra vir enige persoon op aarde sal jy die koninkryk van god nie sien dis die koer jordan wat dit sê nie dis die bybel wat dit sê All right, die probleem is nie vlees nie, die probleem is gees, die probleem is Satan. Vertel jy God het alles in almoes skape, hy tot vir Satan ook geskape. Vertel jy maar Satan wil beter as God. Hy wil nie onder God se gesag, hy wil self God en die Vader het hom uitgewerp. En dis hoekom daar's twee koninkryke. As jy as jy in geestelike kyk en die geestesrieme is daar twee koninkryke wat te mekaar bots. God se koninkryk en Satan se koninkryk. Daar's daar's kontak tussen die twee. Verstaan jy? Maar dis hoekom ons nie met Satan kan hande vat nie, nooit nie. Nou baie belangrik luister baie baie mooi wat ek nou gaan sê. Luister baie baie mooi. Drink jou koppie koffie. Drink jou koppie tee, vang 'n lekker koue of 'n lekker glas water. Moenie konsentrasie verloor nie. Moet hierdie moet hierdie voiceout nie afsit nie. Jy't nodig om te hoor wat ek nou vir jou gaan sê. Luister. Ek praat uit die woord van God. Uit God waarskei jyle wit brein en swart vandag. Hoor die woord van God. Gaan kry jou Bybel. As jy nie jou Bybel by jou het nie, gaan kry jou Bybel. Ek sien nie om watter vertaling dit is. Dit is die 33 53 nuwe vertaling of vir die 83 vertaling gaan kry jou Bybel. Maak nie saak watter vertaling jy lees nie. Maak hom oop. Kyk na die volgende woorde wat ek nou gaan spreek en bewys my verkeerd. Indien en ek enigstens verkeerd of vals volgens jou siening van die Bybel spreek of optree. Alrite, julle het my naam, jy het my YouTube kanaal, jy het my Facebook kanaal, jy het my WhatsApp, baie mense het my telefoonnommer. Daar's hy. Ek het hier die gesag en God in die hemel is my getuie dat ek gee dit vir jou. Luister baie mooi. Kyk vandag Kyk vandag na die bekeerling in die Bybel. Euh nadat Jesus Christus opgevaar het, hier by Handelinge 1:2 daarrond, gaan kyk hoe het hulle opgetree? Gaan kyk hoe het hulle gepraat? Wat het hulle gedoen? Gaan kyk wie was hulle? Doen jouself vergins. Vergelyk dan jou lewe met hulle en kyk of jy op God se vlak beweeg. Luister mooi. Ons mense is so diep in hierdie wêreld ingetrek en vasgevang. Baie van ons is mislei en bedien met 'n halfe waarheid binne ons kerke. Baie van ons mense lewe nog onder die eerste verbond waar ons ons self hoor ag as ander volke en nasies hier buite. My lieve broers en susters, luister vandag. Luister vandag baie mooi na die volgende woorde wat ek nou gaan spreek. Luister mooi. Nærens na Jesus se opstanding sal jy lees van 'n persoon wat tot bekering gekom het en dan van daaroof gaan kwaad vir kwaad vergeld dit nie. Luister mooi. Nærds na Jesus se opstanding sê jy lees van 'n persoon wat tot bekering gekom het en dan van daaroof gaan oorhofvoer dit nie. Jy sal dit nie in die Bybel kry nie. Nærds na Jesus se opstanding sê jy lees van 'n persoon wat tot bekering gekom het en dan van daaroë sy besitting, sy geld, familie, plase, strandhuise, karre ver afgod het nie. Jy gaan dit nie in die Bybel kry nie. Alrite. Nee, er Nadat as hy Jesus se opstaan en sy lees van 'n persoon wat tot bekering gekom het en dan van daar af gaan opstand, opstande, rebellie of betoogingsongestreer of bywoon. Kyk hoe gaan ons aan in Senekal. Kyk hoe gaan ons daar in Kaapstad en Pretoria aan. Jy sal dit nie in die Bybel kry nie. Daar's nie so 'n voorbeeld nie. Nader aan Jesus se opstanding, sy lees van 'n persoon wat tot bekering gekom het en dan reg in eie hande gaan neem dit nie. Nader aan Jesus se opstanding, sy lees van 'n persoon wat tot bekering gekom het en dan van daardeval mense gehaat, vermoor of verkrag het nie. Jy gaan dit nie in die Bybel kry nie. Nader aan Jesus se opstanding, sy lees van 'n persoon wat tot bekering gekom het en dan van daardeval gaan wapens koop vir selfverdediging nie. Jy sal dit nie in die Bybel kry nie. Dis nie daar nie. Vertooi jy mislei. Nou as na Jesus se opstanding sê jy lees van 'n persoon wat tot bekeering gekom het en dan van daardevan sy taal, sy kultuur, sy volk of sy velkleur ver afgod het nie. Jy gaan dit nie in die Bybel kry nie, my liewe broer en suster. Nou as na Jesus se opstanding sê jy lees van 'n persoon wat tot bekeering gekom het en dan van daardevan sy landsvlag, die ou landsvlag van Suid-Afrika of die volkslied, sy stem ver afgod het nie. Jy sal nie so iets in die Bybel kry nie. Ver, ver verstaan jy hoe mislei is jy hoe ver is jy van koers af in die lewe gaan vat jou Bybel gaan lees dit en kom bewys my verkeerd alrite die God in die hemel hoor my wat die woord wat ek vandag op die tafel vir jou sit neem my lieve boetie en sissy dan lees ek en jy Nie dieselfde Bybel nie, dan dien ek en jy nie dieselfde God nie, of daar's 'n ongelooflike groot misverstand tussen ons. 'n Misverstand wat natuurlik van Satan afkom. Jy verstaan heel duidelik nie die geestelike aspek van ons geloof nie. Jou bewys van bekering is vals en die Gees wat binne jou woon is nie opreg van God af nie. Ek wil Jesus in jou lewe kan sien. Jy moet kan praat, skryf, hoor en optree soos Jesus Christus het sou gedoen het. Die Bybel is jou fondament, riglyn en kompas. Jesus Christus is jou rolmodel. Die apostels het ons kom leer wat God van hom verwag. Naderis in die Bybel het hulle reg in eie hande geneem. Naderis het hulle wapens gaan koop om hulle self te beskerm of te verdedig nie. Naderis het hulle oorlog gaan voer nie. Weet julle hoekom? Want die ware vyand is 'n gees en nie 'n vlees nie. Efesiërs 6:12. God self was Petrus, Paulus, Stefanus, Jakobus, Filippus, Johannes se beskermer. Die vyand Kon niks anders hulle doen as die Hemelse Vader hom nie toegelaat het nie. Ja, Satan kan geestelik en vleeslik aanval en baie gevalle manifesteer hy in sy bose magte deur mense, soos ons nou sien, hoe mense ons aanval en besporte vervloek en in die aanslagte op ons mense, maar ons moet onvoorwaardelik doen wat die Bybel ons leer, om te doen wat Jesus Christus ons kom leer het. Baie belangrik. Nou vir elke dom nie. Pastoor, leraar, priester, profeet, politieke party Instansie, ikoon of leier wil ek vandag die volgende sê, luister baie baie mooi, die Here druk hierdie woord op my hart. Jy moet weet jy gaan pa staan voor die Here vir die wyse waarop jy mense gelei het. As jy wil God speel jy buite, moet jy ook die verantwoordelikheid kan vat vir jou dade. Duisende mense word jaarliks mislei deur mense wat self dink hulle is God, mense wat hulle self op troonstoele plaas sonder dat God hulle enigins opgeroep het. Jy bly 'n mens, jy's nie 'n God nie. Vir elke woord en optrede sal jy rekenskap gee op die dag van oordeel. Jy moet al jou leiding van die Heilige Gees afkry, anders is jy niks anders as 'n valse profeet nie. Jy fals en duisende mense se bloed is op jou hande. Dit is 'n baie groot verantwoordelikheid om voor te stap. Moenie soos 'n dwaas na jouself luister nie want Satan sal jou tot 'n val bring. God haat hoogmoedigheid. Kyk waar dit Satan opgeëindig omdat hy nie wou kniebuig onder die gesag van die lewendige Almagtige, allerromheilige, alomteenwoordige, aller allerheilige God nie. Moenie jy is self te fout maakie. Die woord praat hart en duidelik met almal van ons. Luister na die skrifte wat die Here vir julle op die tafel sit. Daar staan geskrywe Johannes 3 vers 27: Niemand besit enige bevoegdheid om iets te doen as dit uit die hemel uit aan Hom gegee is nie. Matteus 23 vers 8 tot 12: Maar julle moet julle nie rabbi laat noem nie. Net een is julle leermeester en julle almal is broers. Moet niemand hier op aarde Vader aanspreek nie wat net een is julle Vader, die Vader in die hemel. Julle moet julle nie leiers laat noem nie want een is julle leier, die Christus. Maar die grootste onder julle Moet bereid wees om ander te dien. Wie hoogmoedig is sal verneder word, wie nederig is sal verhoog word. Romeine 10:15 En hoe kan iemand preek as hy nie gestuur is nie? Daar staan geskrywe, "Hoe wonder ek klink die voetstappe van die wat die goeie boodskap bring?" Nog 'n skrifwoord vir julle, Jakobus 3:1. My broers, julle moenie almal leermeester wil wees nie, want julle moet weet dat ons wat leermeesters is, strenger as ander beoordeel sal word. Luister nou na die volgende skrif, Matteus 13 vers 41 tot 43. Die seun van die mens, dis op die dag van oordeel wanneer die trompet blaas, Jesus Christus kom af. Die seun van die mens sal sy engele uitstuur en sal uit sy koninkryk verwyder almal wat ander mense in sonde laat val het. So jy's verantwoordelik dat daar oorlog uitbreek. Jy't mense laat doodmaak. Jy't mense mislei en almal wat die wet van God oortree, en sal hulle in die brandende oën gooi. Daar sal hulle huil en op hulle tande kners. Dan sal die gelowiges in die koninkryk van hulle Vader skitter soos die son. Wat sê die woord wie ore het, moet luister. My liewe broers en susters, Luister mooi wat Kurt Jordaan vandag vir Elise sê. Ek my lieve broer en suster, hoor my hart vandag. Luister mooi wat ek vandag sê. Skryf dit neer, Kurt Jordaan het dit gesê. Ek stel nie belang om aan die boerevolk te behoort nie. Ek stel nie belang maar in die Zulu volk te behoort nie. Ek stel nie belang maar in die Khoisa volk te behoort nie. Ek stel glad nie belang maar in die Britse volk te behoort nie. Ook nie aan die Duitse volk of die Amerikaanse volk of aan die Chinese volkie. Dit is niks anders as wêreldse, dis feeselike identiteite wat deur mens geskep is. Nee my lieve broer en suster, ek wil aan God se volk behoort, die een liggaam van Christus, die breed van is dit die geestelike volk van God waarvan 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31 praat. Daar's die rasekotas in die hemel en enige persoon of hy witbrein of swart is, man vrou of kind, of hy Afrikaans, Engels, en soot, of soetozoolu praat, of hy in Israel bly, of hy in New Zealand bly, of hy in Australië bly, of hy in Amerika bly, of hy in Engeland bly of in Suid-Afrika bly, almal wat Jesus Christus aanneem as verlosser en saligmaker, glo dat hy deur die Maagd Maria gebore is, wat met die mond bly met die hart glo dat hy die Christus, die Seun van God is, het die ewige lewe en as jy die Heilige Gees ontvang, word jy deel van daai een liggaam van Christus. Nou Ek wil graag afsluit wat ek graag wil bid. Ek wil hê dat almal wat vandag na my geluister het, ek wil af graag afsluit wat ek vandag vir meneer Julius Malema wil bid. Meneer Julius Malema, as hierdie boodskap ooit by jou uitkom, wil ek eerstens nou met jou praat, met jou as persoon. Die Here het jou baie baie lief. Jo, Johannes 3 vers 16 sê die Here want hy het jou so lief gehad dat hy sy enigste gebore seun gestuur het sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal ontvang. God is lief vir jou. Jesus het 'n prys betaal en vir almal van ons is genade. En nie een van ons kan vandag 'n vinger optel en sê ons is foutloos nie. Ja, ek kan nie vandag 'n skinkbord voor jou neersit met klippe en ek sê vir jou, weet jy wat? Glo, gooi die mense van gooi die wit mense as jy dan sonder foute is nie. Maar ek sê vandag, as jy sou waar as waar God in die hemel is, jy doet ook foute. Niemand van ons is perfek nie. Almal van ons maak foute. Die ou apartheid regering het foute gemaak, die nuwerre, die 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 demokratiese regering maak foute. Mense maak foute en niemand van ons is perfek nie. Maar ek wil vandag vir jou sê die Here het jou as mens baie baie lief omdat hy jou geskaap het, jy's deel van God se skepingswerk. Hy het jou geskaap, hy het jou baie baie lief. Moet dit nooit in jou lewe vergeet nie. En voor ek vir jou bid, Well ek het net graag vir jou gesê het. Nou het ek klaar met jou gepraat, Julius Malema. Nou praat ek met die gees in jou. Daai gees wat in Julius Malema se vader. Ek kom in die kosbare naam van Jesus. En Here, U jy sien die vyand wat binne Julius Malema is. Die woord sê Jesus het vir ons kom leer, 'n boom word aan sy vrugte geken. Here, ek identifiseer hom. Ek sien hoe hy praat, hoe hy optree, die maniere hoe hy mense hanteer, die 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 maniere hoe hy sy mense opsteek, hoe hy Burgeroorlog in hierdie land wil veroorak. Dis Satan, Here. Ons weet daar's geen liefde in hom nie. Hy hy kom om te vernietig en te verwoes. Ons weet wie die Vader van Helene is. Hy kom soos 'n die dief in die nag, soos 'n engel van die lig, soos 'n bringer, hy opsoek na iemand om te verslind en te verskeer. Here my God, ek lewe in U en U lewe my. U is in my en my ees oral as ek kan nie, maar ek weet my Vader kan en ek bid vandag vir die val van hierdie vyand, in Julius Mlemman, almal wat geraak word deur hom, Here. Bid ek vir die val van die vyand in hulle lewens ek bid dat almal van hulle se siele gered sal word in Jesus Christus se kosbare naam. Dankie Here dat jy altyd my gebede verhoor. Vader, ek gebruik ook nou die geleentheid Ons staan met meëder brûe en susters in een liggaam van Christus te bid of hulle witbrein of swart is. Ja Here, U het alles en almal geskape en ek weet Here wie ook al my hart vind, wie ook al saam met my stem, wie ook al saam met my bid, sal staaf en bevestig met die woord Amen as hulle saam met my stem. En Vader, laat hulle my gebed hoor wat ek my vertroue totaal in al in U stel. Ek kan nie, maar ek weet my Vader kan. Here, ons maak oop toe en ons gaan bid vir meneer Julius Molima. Vader, ek kom in die kosbare naam van Jesus. Ek loof U en prys U unieke naam. Ek eer U vir die absolute voorreg om U woord te spreek, om 'n instrument vir U te wees, in U te lewe, U my. Ja, julle Kolossense 1:13 en 14 sê nie word U ons uit die duisternis uitgeruk, ons onder die heerskappy van U seun, Koning Jesus Christus geplaas, die seun wat U lief het. Ja, Here, U sê nie woord, U gee ons die mag om op slange en skorpioene te trap. U gee ons die mag om bose magte uit te dryf. En ek bid vandag vir Julius Malema, ek bid vir sy siel, my Vader, U het hom geskape. Ek bid vir van die vyfand in sy lewe en ek bid dat U sy siel sal red. Here ek bid dat U sal intree in sy hart. Here as dit U wil dat U engele sal uitstuur na hom toe wat die prop uit sy ore uit sal ruk, die skille van sy oë af sal val, sy hart ontvanklik sal maak vir die egte suiwer evangelie van Jesus Christus, dat hy sal kom vir bevryding. Here sy sonne sal erken, sal bely en daarvan afdistansieer en dat hy dit sal bewys met daare wat sy by sy bekering pas. Here my God en Koning, ek kom vandag opnuut en ek spreek hom vry. Mattheus 6:14, 15, dis sê die Here sê in die woord, "Jerus, ons ander mense kan vergewe nie, kan kan U ons nie vergewe." Ek wil hom vryspreek vir alles wat hy sê, al die negativiteit, dood te vervloeking, haat en wraak en onvergeensindheid wat uit sy mond uitspoel. Here, wil ek hom vergewe vir dit wat hy oor my en ook my bevolkingsgroep sê, dat hy ons veralgemeen, almal onder een kamp skeer. Here, ek bid vandag en iets sien wat uit sy mond uitspoel en die woord sê here wat die hart van voles loop die mond van oor ek verwerp en weier enige negativiteit doete vervloeking wat uit sy mond uitgespreek word in Jesus Christus se naam spreuke 26:2 sien die woord so vols vir by ons, ons geflik kom sís so al 'n vloek vir by ons geflik kom en ons nie tref as dit ons verdien die Here die Bybel leer Christus Jesus die Messias die seun van God Dit het vir ons geleer, ons moet ons vyande lief hê soos onsself, seën die wat jou vervloek, bid vir die wat jou vervolg. Here, U leer ons in die woord Efesië 6:12 ons vyande is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke bose mag in die lig. Here, Satan is geïdentifiseer met elke dode vervloeking wat oor Julius Malema hang. Hoe Satan hom misbruik as vesting om al sy vaule werk te doen. U sê in U woord Johannes 8:34 as jy in sonde lewe, jy is jy 'n slaaf van die sonde. Maar ek bid vandag Johannes 8:36 sien die woord as die seun van die mens jou vrygemaak het sal jy werklik vry wees. Ja Here, daar sê die woord in Romeine 7:20 as jy as jy sonde doen wat jy nie wil doen nie dan is dit die sonde in jou wat dit deur jou doen. Satan en sy bose magte. Here, ek bid En ek sien dat Julius Malema vasgevang is in die bose gevangenskap van Satan en ek bid die woorde wat twee of drie my naam vergaarde, daar sal hy wees. En ja, wat twee of drie hoor enige saak saamstem, so sal dit ontvang. En ek bid, u weet wie word almal geraak deur. U ken sy hart. U weet ook van enige geeslike deure van sondes wat geeslike regte wat Satan in sy lewe oop het of verdeer homself of sy bloedkleine kom. U sien hoor en weet alles. Here, u weet van enige vesting wat deur hom manifesteer. U weet waar Satan kom regte wat net hom behoort nie. Maar ek bid vandag vir die val van daai vyand in Jesus Christus se naam. En ek bid dat u perfekte wil in Julius Malema se lewe sal geskied. Nie koerdse wil nie, nie Satan se wil nie, nie Julius Malema se wil of enof ander persoon witbrein of swart se wil nie, maar dat u perfekte wil En Julius Male Masielie, wysoggige Here, ons weet U is die God wat die onmoontlike moontlik maak, en in volle geloof bid ek en vra vir die val van die vyand in hierdie man se lewe. Here, U het hom geskaap, U is lief vir hom, en ek sien vir Satsat, ek sien die vyand vir wie hy werklik is, en op U stel ek my volle geloof liefde vertrou. U sê in Joël 2:32, "Die wat die naam van die Here aanroep, sal gered word. Johannes 14:12 sê die woord, almal ons sal doen wat Jesus gedoen het en nog meer. Ja, Here Vader Almagtige God, ons roep vandag na U en ons pleit by U dat U sal intree, sal intree Here in julle se lewe, dat U vir ons 'n uitkoms sal gee in hierdie land dat ons sal hande vat, sal bou en mekaar 'n kans gee dat ons 'n billike kans sal kry. Hande sal vat en hierdie land sal bou en U deur alles sal verheerlik. Here, U is in beheer. U weetelike dag van môre,elike toemaat oor, oor 'n jaar. U weet wanneer Jesus Christus kom. Maar ons gebed vandag is dit wat ons ons vertrou op U stel, nie op wapens en op bomme en messe en kragdraad en die elektriese heininge en politieke partye en leiers in oorsee se land. Nee hier Here. Ons gaan laat u die praatwerpe gedoen. Ons gaan u vertrou en ek vertrou op U wat ek vir u bid en vra saam met elke medebroer en suster en Here Jesus Christus. Dat saam met elke landsgenoot witbrein en swart in hierdie land en hierdie wêreld dat U ons sal bymekaar bring. Dat U ons as 'n laars sal saamtrek, Here. Dat ons in suiwerheid en heiligheid sal kom. Dat ons sal op 'n vinger wys na ander, Here, maar na onsself sal kyk en U sal vertrou dat U vir ons uitkom sa gee in Jesus Christus. Aan Vader dankie my God, dat U altyd altyd my gebede verhoor in Jesus Christus se kosbare naam. Amen. Die oorwinning is klaar ons sinne, maar tyd is totaal en al in God se hande. My liewe broer en suster, bly gefokus. Moenie julle oë van Jesus Christus afhaal nie. Die Bybel is jou fondament, riglyning en kompas om 'n ewige lewe te behaal. Jesus is natuurlik jou rolmodel. Staand sterk in julle geloof en vertrou onvoorwaardelik op die Here. Dankie vir die absolute voorgesig om vandag hierdie woord wat op my hart gelees na die tafel toe te bring. Ek bid dat die Here daai saad sal bewaak, kunsmis en water sal gooi en daai lande sal inoes as die saad ryp is. Ek bid dit vandag in Jesus Christus se kosbaar. Dankie vir die absolute voorspog. Mag God jou seën. Vrede en voorspoed vir